So goeie gas, ons gaan vandag hanteer ons vir Google Forms, wat ek denk vir baie van julle wat nou dalk die ander sessies al bygewoon het, die volgende logische stap is in termen van die gebruik van die Google platform. Dat is ongelooflike goed wat jy kan doen met Google Forms, en dat is een groot verscheidenheid van goed wat mens kan doen met Google Forms. Vandaagse sessie gaan ongelukkig redelijk show and tell wees, as ek het so kan sê. Dit gaan moeilik wees vir ons om baie geleentheid te geef vir julle om self die goed te doen, weens die feit dat daar regtig baie inligting is, dit is baie graag vir julle wil deurgee. Soos met al ons sessies wat ons doen, dit word opgeneem en julle sal die link kry vir die opname. Gaan kyk asseblief gerus na die opname op julle eie tyd en werk rustig en stadig deur die sessie, en die wonderlike ding is, dan kan jy dit stop, self probeer en weer aangaan. So kom ons kyk vandag wat ons wil alles doen in hierdie sessie, en dit, julle gaan nou sien, dit is 'n redelike klomp goed wat ons wil doen. So die eerste ding wat ons wil kyk na, wat gaan ons deur vandag, baie eenvoudig, hoe om 'n Google Form te skep. Dit moet altyd stap nummer 1 wees. Dan gaan ons kyk na die verskillende type vrae wat jy in 'n Google Form kan gebruik. Verder gaan ons kyk na hoe jy multimedia kan gebruik, soos prente en video's byvoorbeeld, hoe jy dit in jou form kan sit. Dan gaan ek kyk na hoe ek my form kan stuur na mense toe, want dit is 'n belangrike stap natuurlik. En dan gaan ons kyk na hoe jy die terugvoer kan sien van hierdie form. En laastens, hoe jy jou form met 'n sheet kan koppel. Nou, stap nummer 6 is waar jy klein bietjie meer ingewikkeld begin raak. So ons gaan nie in baie besonderhede ingaan wanneer dit kom by die hoe om jou form met 'n sheet te koppel nie. Ek hoop van harte dat ons eendag 'n bietjie meer van 'n advanced sessie gaan hê, dat ons julle kan wys wat 'n wonderlike goed jy regtig kan regkry as jy eers begin speel met dit. En dan dis die eerste deel van ons opleiding. So ons wil hopelik deur hierdie alles gekom het teen se vier uur se kant. Dan gaan ons deur hierdie eerste deel, want hier gaan ons hoofsaaklik net fokus op die basiese elemente van Google Forms. En dan die tweede deel van ons sessie, en dis die deel waar Google Forms ek dink regtig 'n van onskatbare waarde kan wees vir ons onderwysers, is hoe gaan ons 'n vorm verander in 'n quiz? Hier is 'n vraag wat ek al redelik baie gekry het. Mense vind nie hierdie Google Quiz wat mense van praat nie, hulle vind die ander goeders, maar hulle kry nie Google Quiz nie. Nou, Google Quiz bestaan nie eintlik nie. Google Quiz is net 'n setting wat jy verander op 'n Google Form. Maar ons gaan kyk na dit. Dan gaan ons kyk na hoe die punte toekennings werk, hoe die antwoorde werk en die terugvoer, al daai verstellings in die Google Form. Dan gaan ons kyk na hoe jy die leerders se antwoorde sien, hoe kan jy kyk na wat hulle gesê het. Ons gaan kyk na die konsep van outomatiese merk teenoor die hersien. Ek gaan nie in te veel besonderhede daarin gaan nie, want toe ons Engelse sessie gehad het, is redelik lang in hierdie deel ingegaan, so daar is 'n opname van dit in Engels wat jy nou sou kan kyk. So ons gaan nie te veel daarin gaan nie, en dan gaan ons kyk na hoe werk die verskillende afdelings in 'n vorm. So hoe verdeel ek my vorm in verskillende sections? Julle moet my vergewe as ek 'n bietjie die mekaar gaan praat met Engels en Afrikaans. Ongelukkig Google Forms en die Google platform en tegnologie oor die algemeen is maar 'n redelike Engelse wêreld, en ek self kom uit die agtergrond van 'n Engelse onderwyser. So vergewe my, ek gaan my bes probeer om dit so Afrikaans as moontlik te hou. So stap nommer 1, hoe skep ek 'n Google Form? So as jy in Google Chrome ingaan en jy maak hom oop op 'n blank, as ons heeltemal hier op 'n blank slide begin, daar's twee maniere soos ons nou al gesien het, wat julle nou al sou opgelet het in die verskillende Google Fundamentals reeks wat ons al gedoen het, hoe om files te skep. Nou, een manier om te doen is, jy kan deur die waffle werk. So met ander woorde, as jy 'n nuwe tab oopgemaak het en jy is reeds ingelog met jou Google account, of nou Gmail of wat ook al dit is, op die waffle klik, sal jy sien Google Forms is een van hulle. Iets wat ons nie voorheen van gepraat het nie, wat jy moet oplet, is jy kan eintlik jy goed as rondskuif soos wat jy dit wil gebruik. So met ander woorde, as daar goed as die bo is, dalk lê chat of allerlei sulke goed as die bo wat jy nie gebruik nie, jy kan dit rondskuif om die belangrike goed as eerste te stel. So dis ons een manier. As ons klik op Forms, dan vat dit vir my na die Google Forms landing page toe. En hierdie is handig vir 'n paar redes. Eerstens gaan dit vir jou toelaat om by jou Google Forms uit te kom, soos jy kan sien hierso is
miljoenen Google Forms al geskep. Ek werk baie in Google Forms. En dan hierbo gee dit weer die verskillende opties om verskillende Google Forms te skep. Nou die van julle wat in ons Google Fundamentals sessies was, sal weet, specifiek in Google in Fundamentals 3 en 4 het ons baie gekyk na die concept van om nie noodwendig jou vorm so te skep nie. Die probleem is, as ek nou blank gaan klik, gaan hy vir my vorm create, maar dit gaan lê in my Google Drive, net die normale My Drive, en dan gaan daar later hordes goeders tal hê en ek gaan dit kan vind nie. So ek stel nog steeds voor, soos in alles ander goeders, dat jy eerder deur Google Drive werk. So kom ons gaan gou na Google Drive toe. En as van hierdie goeders, as jy 'n bietjie verlore is met van hierdie goeders, gaan kyk asseblief gerus van ons ander video's, wat ons kyk nog van ons ander sessies wat ons al reeds gedoen het rondom die gebruik van Google. So ek gaan sommer net in hierdie folder in wat sy naam is training folder. En hier lê reeds 'n paar is 'n klomp goeders wat ek gebruik vir opleiding in die verlede. So as ek nou in 'n folder is, al wat ek doen hierso is ek right click en hy bring vir my my opsies op, daar kan ek my docs, sheets en dan forms laastens. Hier kan ek ook gaan by new. Daar sal ek dieselfde tipe ding kan doen, daar kan ek ook by Google Forms uitkom. As jy op die pijltjie gaan, sal jy sien hy gee vir die opsie dat jy 'n blank form of 'n template kan gebruik as jy templates het. Julle kan gerus 'n bietjie gaan rondkrap en gaan bietjie uitvind hoe templates presies werk as julle wil, maar vir hierdie doeleindes gaan ons net die blank form gebruik. Right, so ons klik op blank form en hier skep ons eerste Google form. Daar lê hy nou. Jou eerste Google form wat jy gaan hê, hy gaan begin met 'n sy opskrif wat ek kan verander. Ek gaan dit maak net na verandering na voorbeeld. En as jy dit verander, sal jy sien jou en jy klik hierso bo na voor die, hier is jou file name, as jy op hom klik, hy sal gewoonlik net jou opskrif daar deurtrek na dit toe. So daar het hy kom. Baie sê form description, hier kan jy iets intik as jy wil, maar jy kan hom ook blank los as jy sou wou. So jy kan ons sê, hierdie is net 'n voorbeeld van hoe my vorm sal lyk. Right, so daar het ek my basiese goed. Nou wat ek nog ons hou van om te doen wanneer ek op hierdie punt is, is om net my vorm 'n bietjie van 'n interessanter look te gee ook. Nie net die pers Google Form nie. Dit raak kan nogal bietjie vervelig raak as dit altyd die pers Google Form is. So kom ons gaan kyk gou na die verskillende opsies wat julle het. Eerstens hierdie een wat lyk soos 'n legkaartstuk. Julle gaan heel waarskynlik nie hierdie het nie, behalwe as julle al add-ons gebruik het. Ons gaan nie vandag kyk na add-ons nie. Dis die meer gevorderde goed van Google Forms. So julle gaan in alle waarskynlikheid net hierdie drie icons hê. Eerste icon gaan laat ons toe om te verander hoe die Google Form lyk. Ekskuus, ek maak hom net groter. Die tweede icon gee vir ons die opsie om te kyk hoe gaan ons Google Form vertoon vir ander mense en laastens die settings. Ons gaan een vir een sal ons nog deur al die goed gaan. Wat ons nou wil kyk na is net hoe ons die ding 'n spesifieke look gee. So ons klik op die customize theme en dan kom hierdie opsies op. Jou eerste ding wat jy kan doen is jy kan vir hom 'n prentjie aan die bokant sit, soos ons sê choose image. Gee vir jou verskillende opsies. Jy kan iets gebruik wat al reeds hierso opgelaai is van hierdie themes wat jy wil gebruik. Jy kan 'n foto oplaai van jou rekenaar af as jy sou wou. As jy iets in jou Google Fotos het, kan jy dit gebruik. Daar's my een wat ek baie keer maar gebruik met my Google Forms. So kan jy jou goed stel. Let wel, een van die goed van die header wat vir my eintlik 'n bietjie van 'n aardige ding is, hy link nie aan jou Google Drive nie en hy gee ook nie vir jou die opsie om net te search vir op Google soos meeste van die Google image insert goeders werk nie. So hy laat jou net 'n paar goed toe. So in hierdie geval wat ons wil gebruik is, ons gaan sommer net 'n theme gebruik, want daar's baie lekker goeders vir work and school. Ons scroll af, ons wil sommer hierdie ene gebruik. Ek weet hierdie drie hieronder, as ek nou reg verstaan wat ek al gelees het, is van die mees algemeen gebruikte images in die hele Google environment. Nou as hy die ding eers ingelaai het, hy gaan self kleure hierso probeer optel gebaseer op die image wat jy bo het. Gewoonlik is dit maar die beste om daai kleure te gebruik, maar jy het die opsie om 'n custom color te gebruik. Kom ons sê ons kies die groen ene. Sê jy sien jou background kleure verander ook relatief tot dit. Sodat jy is redelik beperk in hoe jy jou vorm kan laat lyk. Daar's baie ander tools wat jy meer kan customise jou vorm lyk. Google het 'n redelike beperkte verskeidenheid wat jy kan doen met dit.
Die laatste ding wat je ook kan doen is jy kan jou skrif verander as jy sou wou. So jy by die fontstyl klik jou basic, daar's decorative, formal en playful. Dis jou verskillende opties. Van hierdie opties, decorative en formal, is baie keer mense gebruik hierdie vir trou uitnodigings en sulke tipe goeders. Formal kan mense ook seker vir so iets gebruik. Playful weet ek is 'n baie populêre een onder die veral laerskoolonderwysers hou nogals om dit te gebruik. Ek het in al hierdie tyd nog nooit 'n vorm gemaak wat nie basic gebruik het nie. Maar dis die enigste vier opties wat jy het. Right, so daar's ons gelukkig. Dit is hoe ons Google Form gaan lyk vandag. So as jy Google Form eers geskep is, wanneer jy hom skep aan die begin, begin jy met jou heel eerste vraag. Hy sê net untitled question option. So as jy hierdie blokkie wat jy hier sien is hoe al die verskillende vrae opsies vir jou gaan lyk. So wanneer jy verskillende vrae wil bysit, gaan jy net op hierdie plus knoppie druk en dan kom daar nog 'n vraag en nog 'n vraag byvoorbeeld. En as ek op hulle klik, gee dit vir my die opsie om hulle te edit. Soos jy kan sien hierso waar die blou randjie was, dit wys dat dit is die vraag wat ons besig is om te edit. So kom ons haal hulle net gou weg. Ons gaan net na ons eerste vraag toe. So ons heel eerste vraag wat ons wil vra, ons gaan nie noodwendig 'n multiple choice vraag vra nie. Ons gaan vir die mense vra om hulle naam vir ons te gee. So, kom ons tik in naam. Nou wat gebeur is Google probeer baie keer gebaseer op die vraag wat jy vra, self uitwerk wat se tipe vraag dit is wat jy vra. So in hierdie geval het hy uitgefigure dat die vraag wat jy wil vra is 'n short answer. As ons net gou kyk na die opsies en ons gaan nou weer 'n hele paar van hulle werk, ons net kan kyk na wat jou verskillende opsies is. Short answer is basies wanneer jy 'n kort antwoord wil gee, een of twee woorde, nie eers 'n sin nie. As dit 'n sin is, dan gaan jy heel waarskynlik beweeg na die paragraph opsie. Short answer, ons gaan nou kyk na die groot verskil tussen die twee. Multiple choice beteken jy kan kies tussen 'n paar goed, maar jy kan slegs een van die opsies kies. Checkboxes beteken jy het weer eens 'n paar opsies, maar jy kan 'n hele paar van daai opsies kies. Die drop-down beteken daar is weer eens 'n klomp opsies waarvan jy net een kan kies, maar dit is gewoonlik as jy 'n baie lang lys het. Want jy wil nie 'n lang lys vertoon vir mense nie, jy wil dan eerder hê hulle moet 'n drop-down druk. So ons gaan net eers kyk na hierdie basiese 5 opsies wat jy het. So ons eerste ding wat ons vat is die short answer. Daar sit ons suits ingevul. Ons kan nou nog 'n vraag, so ek het die plus knoppie gedruk en dan kry ek van as 'n voorbeeld. En kyk, omdat ek nou in Afrikaans hierdie ding opstel, weet Google glad nie wat die woord van beteken nie, so hy gaan nie weet waarvan ons praat nie. So kom ons verander dit net na 'n short answer toe en daar het ek my eerste twee vrae. Nou wat ek gedoen het hierso, net om gou vir julle te wys wat gebeur. Elke vraag wat ek vra, het ek hierdie opsie hierso waar dit sê required. So as ek hom afsit, beteken dit die mense kan hoef nie die vraag te beantwoord nie. As ek hom aansit, beteken dit hulle kan nie die vorm submit totdat hulle die vraag beantwoord het nie. Almal van julle wat in hierdie sessie is, het al Google Forms voltooi. Julle moes 'n Google Form voltooi het net eenvoudig om te registreer vir die sessie. Julle moes nou 'n Google Form voltooi om te julle teenwoordigheid by die sessie aan te meld. So julle het nou al 'n verskeidenheid Google Forms in julle lewe hanteer van die distrikskantoor af. En julle waarskynlik in ander kontekste ook. So hierdie basiese goed behoort julle nou al teë gekom het. Wat lekker werk is as jy nou by die kolletjies gaan kyk. Nou, net gou vinnig iets oor hierdie drie kolletjies. En dit is gewoonlik Google se universele manier om 'n right click toe te laat. Want as ek in hierdie skerm gaan en ek right click, dan gaan hy nie vir my enigiets gee wat relevant is tot die Google Form self nie. So Google het 'n ander manier gekry om 'n right click in te bou. En daai right click is hierdie drie kolletjies. So as jy enige plek in enige van die Google goeder drie kolletjies sien soos dit, dan is dit basies soos 'n right click. Dit is 'n more options knoppie op 'n manier. So as ons op daai gaan, kom ons kyk gou-gou watse opsies ons nou het. Nou description is redelik voor die hand liggend. As ek op description klik, dan gee hy net my ekstra blokkie hierso wat ek verder kan beskryf. Vir 'n quiz is dit veral lekker want baie keer wil mens net 'n bietjie beter verduidelik wat die vraag stel of jy wil ietsie ekstra by die vraag sit. Dan is die description nogals handig. So as ek hierso description, kan ek sê verskaf asseblief jou volle naam.
So nou weet ons, ons soek nie net een kort noemnaam nie, ons soek die volle naam. En dan die volgende optie wat baie handig is, is die response validation. As ek op response validation klik, dit beteken basis dat ek hulle gaan beperk, dat hulle net een sekere type antwoord kan gee. So hier is my opties wat ek het. Nou die eerste optie is, wat ek hier so op kan klik, sê basis wat se type dinge moet gee. Gaan het een number wees, gaan het tekst wees, gaan het length wees, length of regular expression. Nou, moet nie te veel worry oor die ander twee nie, die twee wat handig is, is number en tekst. Want baie keer vra ons vir number en dan wil iemand ons sê vir hulle, hoeveel jaar is jy nou al in die onderwijs en dan tik hulle in 6 jaar. Nou 6 jaar is ongelukkig nie een getal, streng gesproken nie. So dan wil ons vir hulle kan sê number, wat beteken hulle kan slegs een getal vir ons gee. En hier kan ek nou verder gaan specificeer met die hele klomp verskillende goeders daar, wat ek hier nou in detail gaan gaan nie. In hierdie geval wil ons sê dit moet tekst wees, so dat kan nie getal vir my gee nie, en dan geef my ook een paar opties. Ek kan sê tekst contains of doesn't contain, ek kan ook vir hulle forceer dat het een e-mailadres moet wees. Paie keer gaan jy een vorm wil opstel wat jy e-mailadresse moet versamel, en dan kan jy seker maak dat dit hulle vir jou gee, een valid e-mailadres is. Hulle gaan nie een verkeerde e-mailadres kan intik, of iets wat, hulle gaan nog steeds een verkeerde e-mailadres, maar het moet wel een geldige e-mailadres wees. En dan laatstens het ook baie handig is, soms wil jy mense moet vir jou link stuur, na goeders toe, en dan kan jy sê URL, dan moet hulle vir jou een security ding stuur. So die validation is een baie handige ding, in verskillende, vooral wanneer jy surveys opstel, om sekere inlichting in te kry. Ok, so daar het ons twee basisse eerste vraag opgestel, een short answer en een short answer. So kom ons kyk wat as ons nou nog een optie wil opgestel het. Nou gaan ons vir hulle een multiple choice optie gee. So kom ons sê die multiple choice wat ons wil vir hulle gee is geslag. Ek wil net gou vir hulle vinnig wys, as ek het in Engels intik, dan het jy hierdie ding wat gebeur, wat hy sê suggestions, so hy tel op wat se moontlike antwoorde daar kan wees op die multiple choice, female, male, prefer not to say, enzovoort. So ons gaan net sê geslag, en by geslag gaan ons hier so manlik, vrouwelik, en dan hierdie laaste een wat ek net gaan verduidelik hoe hy werk, add other. Nou hierdie add other optie is een baie handige ene in termen van as die optie wat hulle wil invul by die multiple choice nie hier verskyn nie. So as ek hier so nou net gaan intik other byvoorbeeld, dan gaan dit net nog een van die opties wees. So dan gaan ek dan klik op other. As ek hierdie optie wat ek sê add other op die link klik, wat dit beteken is nou het hulle een ander optie wat hulle iets anders kan intik by, wat baie belangrik is om te kan doen. Right, so daar het ons nou ons multiple choice vraag. Baie eenvoudig. En hier weer eens het jy opties soos die hierso het ons aan die optie, maar ons gaan hoopelik gaan ons by die uitkom in die einde. En jy sal sien, hierso is nie een response validation type optie nie, want ons beperk die type antwoorde wat hulle kan gee. Kom ons sê nou, ons volgende ding wat ons wil kyk na, is ons gaan kyk na leerder naam, as een voorbeeld. Maar hier wil ons nou, daar is slechts 10 leerders, maar dit is een vaste lys wat ons wil op kyk, of kom ons sê, ja, kom ons los by dit. Dit is een vaste lys leerders wat ons wil hee, hulle moet kan kies van. Ons wil nie, hulle moet dit intik nie, en daar is baie specifieke rede vir dit. Of wacht, kom ons vat gou ietsie anders. Ons vat graad. Ok, so nou wil ons sê, hulle moet graad intik. Nou die probleem is, as ek dit so los, ek gaan gou vinnig vir julle, of ja, as ek dit so los, dan gee ek vir die geleentheid om graad in te tik op verskeidenheid maniere. So by voorbeeld, kom ons sê, dit was my vraag, short answer, net om gaan vir hier te wees, nou wat kan gebeur, is een persoon kan gaan graad 8, volgende persoon gaan graad 8, volgende persoon tik sommer klein letters, graad 8, volgende ene maak een spelfout, by voorbeeld, of so. Nou die probleem is, wanneer ons kom by die data-hanteringspunt of na die survey, gaan die 4 maniere van graad 8 skryf, gesien word as 4 verskillende opties wat hulle kan gebruik. En dit is iets wat ons nie wil hê nie. Ons wil beperk. Dit is hoekom dit baie keer, in termen van as jy survey opstel,
'n basiese best practice wat ek nou al gevind het. So min as moontlik van hierdie tipe short answer vrae, soos wat jy moontlik kan insit. Want dan kan jy meer beperk en bepaal hoe die antwoorde gaan terugkom na jou toe. Mens wil nie hê hulle moet intik so ver as moontlik wanneer jy kan vermy nie. Hulle gaan sien as ons by die quiz kom, is dit dieselfde baie keer maar. So wanneer ons kom by graad, nou wil ons vir hulle opsies gee. So outomaties het my ding gegaan na drop-down toe. OK, so nou gaan ons op drop-down en hier by drop-down tik ons nou die verskillende opsies in. So kom ons sê graad 1, graad 2, graad 3. Nou hierdie vat 'n bietjie lank om dit alles so te tik. So wat ek sou kon doen as ek wou, net gou vir julle wys hoe ons hierdie ook kan doen. Skus, ek maak net gou vinnig 'n nuwe Google Sheet oop. Wat ons nou weer sal ontslaa raak van, ek hoop net hy maak gou vinnig oop. Net gou vir julle te wys wat mens ook sou kon doen. So ek gaan net gou hierdie opsies wegvat. As jy byvoorbeeld iets in Excel het of in Word het, ek gaan nou vir julle wys hoe die Word opsie ook werk. Ons sal later kyk na dit. En ek het byvoorbeeld al reeds inligting hierso. Kom ons sê dis 'n lys van 30 name wat ek wil oorsit in my vorm. Dit gaan verskriklik lank vat om hulle een vir een nou te kopie. So wat ek sou kon doen is as hierso my goeders lê, kom ons sê dit nou graad 1. En ek trek hom net gou af. Ja, as jy dit is nou maar net 'n Google Sheet trick wat mens het. En ek het hierdie. So daar het ek 12 verskillende waardes. So wat ek kan doen is ek kan dit gaan select en dan copy ek dit. So right click copy en hier gaan ek right click en paste. En daar gaan hy outomaties as 12 verskillende opsies paste. Nou dit is verskriklik handig as jy werk van iets wat jy al klaar, kom ons sê jy vind 'n multiple choice quiz op die internet iewers. Baie keer werk dit baie maklik en lekker om goeders net te kan copy en paste van daai reeds bestaande ding. Nou die voordeel hierso, nou het ek my graad opsies hierso ingesit. So naam van geslag, graad. Kom ons sê nou gaan ons nog een insit en ons sê dis by Afrikaans ontbreek my nou hierso, maar as jy hierso sien die opsies wat ek hierso by daai requirements het, nou kan ek weer en sê add all, maar in hierdie geval gaan ons dit 'n snaakse een maak, want ons wil hom nie multiple choice maak nie. Kom ons sê ons maak hom checkboxes. Nou die lekker ding van checkboxes is, wag, ons wil hierdie add other. Checkboxes beteken hulle kan verskeidenheid goeders kies. So hierdie persoon kan nou sê vir sy dietary requirements, hy is vegetaries, hy is vegan, hy is kosher, hy is halal, hy is glutenvry, hy is alles. So hy kan dit alles een vir een kies. Hierdie verskillende opsies. So kom ons gaan kyk gou-gou vinnig wat ons hierso het. Hier het ons eerste vraag, het ons 'n short answer gemaak. Ons volgende vraag, het ons nog 'n short answer. Hier het ons 'n multiple choice. Hier het ons 'n drop-down en hier het ons checkboxes. Ons verskillende tipe vrae wat ons kan vra. Die laaste ding wat ek ook kan wat ek dink ook 'n handige een is om na te kyk, maar in terme van of ek gaan nou vir julle verduidelik wat ons kopseer met hom soms is. As ek 'n paragraaf opsie kies, hier kan ek nou vir hulle sê, nou kan julle 'n bietjie langer tik, 'n meer inligting vir my gee. Hier het ek ook die response validation wat ons van gepraat het. Maar jou enigste response validation wat jy regtig gaan gebruik is die lengte van dit. So jy kan vir hulle sê dit moet 'n sekere hoeveelheid karakters wees. So dit is 'n manier om kom ons sê om 'n opstel skryf van ten minste 100 woorde. Dit maak dit 'n bietjie moeilik want jy kan nie woorde kies nie, jy kan net karakters kies. So jy kan gaan uitwerk rofweg hoeveel karakters 100 woorde is en vir hulle sê hulle moet ten minste 1000 karakters skryf. Argumente en al. Okay, dis 'n bietjie baie, maar jy verstaan wat ek bedoel. So hier kan jy vir hulle beperk of jy kan vir hulle dit onbeperk maak soveel soos jy wil.
ons kan dit wegvat, ons gaan nie enige response validation hê nie, hy lyk net so. So hier kan ons sê, het jy enige verdere vraag? Ons is dit so, en dan kan hulle nou enige vraag wat hulle nog dalk mag hê, hierso vra. Ok, so hier het ons nou ons Google Form klaar opgestel, ons is relatief gelukkig met hoe die ding, met hoe hy so ver by mekaar gesit is. Nou moet ons die volgende ding wat ons wil kyk is, hoe lyk my Google Form? Maar die belangrike ding om te besef, ek het dit nie nou gedoen nie, maar het is gewoonlik een baie goeie idee om deur die tyd te loer, hoe gaan jou form lyk aan die ander persoon se kant. Want dit wat ek hier voor my sien, is nie dieselfde as wat het gaan lyk by die persoon wat die ding gaan invul nie. So kom ons kyk, die volgende belangrike knoppie wat hierbo is, onthou daai een is waar ons bepaal het hoe die ding lyk. Hierso gaan ons bepaal, of hier gaan ons sien hoe dit gaan voorkom. So kom ons klik op die preview knoppie, hierdie oogie, en dit gaan vir my 'n nuwe tab oopmaak, en ons sal sien, hy maak altyd vir jou 'n nuwe tab oop, en die nuwe tab wys vir my nou hoe die ding gaan lyk as ek hom invul. So hierdie is net 'n voorbeeld van hoe my vorm sal lyk. Eerste vraag, naam, daar kan ek enige naam intik, van intik. Julle sal sien, die oomblik dat ek op 'n ding klik en dit nie invul nie, sê vir my, this is a required question, want hy is, alles is gemerk as required. So daar is 'n kort in, daar is 'n kort ene, hier is manlik, vroulik, other, so as jy sal sien, as ek other klik, kan ek iets anders intik, prefer not to say, graad is die drop-down, en ons graad 6 kies, hier kan ek alles kies wat ek wil, en nee, geen verdere vraag. As ek nou op die submit knoppie gaan klik, wat nou gaan gebeur, is ek gaan vir my sê, ek het nog required vraag. Let wel, kom ons maak het gauw klaar. Ok, so daar het ek nou al my, hier moet die URL, dus ek vergeet van daai. So nou sien ek, wacht, hier is een fout. Kom ons gaan maak dit gauw reg. Ons maak die vorm toe. Ons wil nie om submit nie, en ons gaan terug hierso. Hier het ek ons my response validation. So, hoe om die response validation af te haal, nou sien ons het een fout gemaakt, daar is hy, baie eenvoudig, jy druk net op die kruisie. Right. En nou klik ons weer op my preview, en hier sal ons sien, nou kan ek weer enig ietsie so intik. Ok, voordat ons verder gaan met die ding, wil ek nou eers gaan kyk, hoe kan ons ons dinge bykie meer interessant laat lyk? So kom ons sit prentjies nou by. So ons gaan vir hulle nou net die eenvoudige vraag, ok, ek wil net vir hulle dit ook wys, terwyl ons nou besig is met dit, hoe skuif ek my vraag rond? As ek besluit, maar wacht, hierdie graad story moet ons hoor opskuif. As ek op klik, en jy sien daar soos die blauwe lijntje, dit beteken hy is geselekt. So jy sien hier soos die optie, die kolliekies daarboe, en daar die drie kolliekies wat so onder mekaar is, dit is ons raadklik, hierdie geef my die optie om goeders te skuif. As ek op hom klik en ek begin om draag, nou laat het my toe om hom te skuif na verskillende dele in die vorm. So kom ons sê, ons wil na van, wil ons al klaar weet wat die graad is, dan sit ons om daar en dan skuif hy so toe. As ek op een ding geklik het, as ek nou 'n nuwe vraag wil insit, as ek op een ding geklik het, dan, wanneer ek die plus knoppie, as die nou skuif, lyk jy so met my rond, wanneer ek die plus knoppie druk, dan skuif hy, dan sal die vraag verskyn na daai een wat ek op geklik het. So kom ons sê plus hierso, en nou gaan ons vraag, wat ons dit doen. Voordat ek vir julle wys om die images in die vraag te sit, wil ek net gaan vir julle wys om die images op die rest van hierdie knoppies doen wat ons hierso het. Want ons het nog net gekyk na die add question knoppie. Die knoppie onderom is die import question knoppie. Nou dit is 'n baie baie lekker ding, as jy eers baie Google Forms begin opstel. As ek by import questions gaan byvoorbeeld, dan gaan hy vir my verskillende forms wat ek al reeds het oopmaak om te kies van. So hierso is allerhande verskillende forms wat ek het. Ek kan nou gaan en ek kan nou enige van hierdie vorms kies, en hy sal vir my dit intrek wat ook al ek wil. So ek kan, kom ons sê, ons vat gegou, net as 'n voorbeeld hierdie ene, kies om. Wat hy nou vir my doen is, hy laai vir my die vraag, want daar is net drie vraag in hierdie ene, ek kan nou kies select all, of ek kan net een of twee van die vraag kies.
wat ik wil. Kom eens sê select all en dan sê import questions. En daar sal jy sien, daar is die drie vrae gelaai wat ik wou. Als ik dit wil uithaal, kan ik net sê undo en dan haal hy weer die vraag vir my uit. So dis 'n baie baie lekker ding om te kan gebruik, die import questions. Die volgende optie is net basis om tekst bij te zetten. So as ek nie 'n vraag wil vra nie, kom ons sê as wil ietsie verduidelik. Hierso na geslag wil ons nou net gou-gou 'n tekst insit. Ons gaan sê ons kom moet ek sê wat ek so daar het ons net sommer dit ons gaan allemaal saam paaseiers dit sommer so so wat nou gebeur is nou het ons 'n ekstra ding bygesit dis net tekst en een beskrywing, niks meer nie. Die een onderom het ons die optie om images te add, so kom ons klik op die add image, en hier gaan jy na, as jy enig van die ander Google tools al gewerk het, sal jy hierdie reedwoord redelijk bekend te wees van jou, jy kan het in drag and drop van jou rekenaar af, as jy hem wil upload, as jy browse klik, gaan jy jou normale Windows browser oopmaak, of Apple browser wat ook al jy gebruik, en jy kan een file insit, jy kan een camera gebruik, jy kan een URL gebruik, foto's, Google Drive, Google Image Search. Baie keer heel makkelijkste is, kom ons sê Google Image Search, en ons soek vir Easter Eggs, en daar het ons sommer een klomp verskillende Easter Eggs. So kom ons kies die hierdie ene, ons gaan hom kies, en ons sê Insert, en daar verskyn die image. Sommer net hierso vir my. Hierso het ek die opsie om te duplicate, net om gauw, ons gaan nou weer, ek sal nou gauw wat dit ook was, en hier kan ons sê, Easter eggs. Hier is op sien, daar is my drie knoppies weer, en daar dit is soos right-click, so dit is more options. Hier kan ek net eenvoudig sê, center align, right align, left align, ek kan die prentjie verander as ek wil, en ek kan hom wegvat as ek ook wil. As ek op hom klik, so jy sien die blokjes verskyn, wat ek nou kan besluit, wacht, ek wil nie om so groot heen nie, ons klik op hom, en dan klik ons net weer weg van hom af, daar so, en dan sê center align, en daar had ek my Easter eggs ding. Net om gaf julle te wys wat mens ook kan doen met die images, en dis wat nogals lekker is, kom ons sê, ons wil een vraag nou insit, ons maak het een multiple choice question, nou sê julle sien, by elke vraag wat ek het, het ek ook hierdie optie van die image dingetjie daar. So as ek op die klik, kan ek net daar so image in sit. So kom ons soek, dit is nou nie mees onlangs ding, so kom ons dink gevindig daaraan, daar is my Easter Bunny, en selfe story, hier kan ek nou gaan, precies soos ek hier gedoen het, die enigste verskil nou is, wat nou anders is, kom ons vat net gauw hierdie weg, want ek denk, ek gaan een bykie groot raak, ons klik op ons Easter Bunny, ons maak hom een klein bykie kleiner, en ons sê, wat een van hierdie lyk die lekkerste, so hierdie eerste ene wat ek hier so het, is net een prentjie van die, wel, een paar saas, so met ander woorde, jy gaan hierdie makkelijk kan vervang met een diagram, of een, kom ons sê die kinders moet kies tussen, of jy wil hierdie ouders moet kies tussen nieuwe uniforms enzovoorts, dan kan jy hierdie raak hierdie baie handig. Vir jou quiz raak hierdie ook natuurlijk baie handig, as ons nou kom by die, hoe ons al quiz opstap, dan kan jy vir hulle diagram wys, jy kan vir hulle, ek weet nie, in die grondslagfase het baie keer, en wys hulle net vir hulle prank en sê wat er vorm is hierdie, of hoeveel is daar van hierdie, enzovoorts. So, enige plek waar jy een prentjie sy gebruik het in een vraagstel of in een werkboek of enige soeits, kan jy so gebruik. Wat ook lekker is, soos dat ek daar die image knopje kon gedruk het om hom hier in te sit, kan ek die selfde doen hier so. So hier gaan ek multiple choice goeders kan doen. So daar klik ek, kom ons sê Google Image Search, Easter Eggs, so ons vat somme die in is, ons sê Insert, daar is my een optie,
Nog een optie, als jij bijvoorbeeld een link hebt, zo kom ons zeggen bij URL, ik heb hier die link net gekregen, insert image, dan had ik nog die optie en dan kan ik nu nog een derde in inzet als je zou wou, enzovoort, enzovoort. So net om veel te wijzen hoe jij die images ook kan gebruiken. Ek gaan die pause al sien net gegaan wegvat, want ek denk nie, hy gaan eintlik net een bykie in ons pad wees. So hier so het ons is, wat er een van hierdie lyk die lekkerste. So nou weet ons, nou het ons alles wat ons wou gehad het in ons vorm, kom ons gaan kyk gegaan wat nou lyk, ons klik op preview, en ons scroll af, en ons scroll af, en jylle sien hier soos my optie met die twee verskillende prentjies. Jy kan op die prentjie ook klik, of jy kan net op die optie klik. Soos jy wil, en die rest lyk soos dit lyk. So kom ons gaan nou gegaan voordat ons nou aangaan, wacht, ons mag hom eers gegaan toe. Right, so my vorm is nou klaar, ek is nou gelukkig met hom, nou wat belangrijk is, is om hom te toets. Daar is verskillende maniere om hom te toets, die makkelijkste is maar om die preview optie te gebruik. Want as jy hom preview, en jy gaan het nou invul, wat ook al jy invul gaan deur as een ambtelike respons vir jou vorm. So hou dit net in gedachte, want baie keer as ons ons vorms die eerste keer uitstuur, dan leid daar 3 of 4 responses al, wat ons eie goed was. So kom ons tik gou hierso in Jaco, van Niekerk, ek is in graad 1, excuse as ek nou 'n bietjie vinnig gaan, ek is manlik, hierin lyk definitief maar die lekkerste, ek is, kom ons sê ek is vegan, en vegetarian. Het jy enige ander verdere vraag? Nee, ek het nie. Ons sit so. Ok, so as ek nou op submit druk, dan gaan hierdie deurgaan as my eerste antwoord, of my eerste terugvoering op hierdie Google Form wat ek opgestel het. So nou druk ons op submit, en ek gaan vir my sê, voorbeeld, your response has been recorded. Nou is ons baie gelukkig met dit, hy is nou deur. So kom ons maak nou weer toe hierso, en ons gaan nou weer terug hierso. So nou wil ons nou die volgende deel, en baie belangrike deel, kyk van die Google Form, is hoe kyk ons na die responses, die terugvoer wat ons krijg. So kom ons maak gou weer groot hierso, en ons klik op responses. So as jy dit nou jou responses terugkry, daar is 3 verskillende maniere wat hulle vir jou hierso boe jou responses kan organiseer. Jy kan of een opsomming kry, wat natuurlijk as jy een vinnige poll wil doen, die heel beste manier is om dit te doen, want hier gaan hy net vir my kan sê, hierdie goed gaan nie vir my veel sin maak by die summary nie, maar wanneer ons kom by hierdie type goed, is gaan dit vir my sin maak. Wat is die presentatie van wat is die graad het vir my terugvoering gegeen? Selfs met die geslag, wat is die geslag het vir my terugvoering gegeen? Hier kan ons kyk na wat er een van die, nou weet ons allemaal die meeste van optie 2, en ons kyk hierso, ok, wat gaan hierso aan, wat moet ons voor kyk vir hierso? Vir hierdie goeder. So, die summary is een baie goeie manier om net vinnige inligting te kry uit een vorm wat jy uitstuur. En as jy jou vorm gaan slim opstel, weer eens, soos wanneer jy kyk nou hierdie type goeders, wanneer my pie charts maak en sulke type goed en hierdie maak, hy maak dit, hy kan nie dit maak wanneer ons na hierdie eerste type vraag kyk nie. So met ander woorde, as ek het een open-ended question maak, met ander woorde, hulle kan enig iets stik wat hulle wil, dan gaan hy nie vir jou hierdie type terugvoer gee op een goeie, sinvolle manier nie. Hy gaan iets soortgelijk vir gee, maar het gaan nie so effectief wees nie. So mens moet mooi dink wanneer jy jou vorm opstel. Onthou, ons is nou besig om nog te kyk na die survey deel van die Google Form. As ons dit lekker onder die knie het, dan is die koers baie makkelijk om op te stel. Dan jou ander optie wat jy het, is jy kan hierso gaan na die question. Wat beteken, ek kan gaan een vir een tussen deur my verskillende vraag. Hier is my vraag wat ek het, naam van graad, geslag, wat so as ek nou klomp verskillende mense het vir terugvoering gegeet, dan kan ek nou gaan een vir een in geslag kyk, ok, wat het die mense hier so gedoen? Wat was hulle antwoord op hierdie gewees? Hierdie is een wat mens, ja, hy raak nogals handig met die quizzes gaan later kyk hoe hy vir daar lekker werk. En dan by individual kan ons gaan een vir een. Nou kyk ons, ok, wat het Jaco van die kerk gesê? En ons gaan kyk, sy individuele antwoord wat hy gegee het. En dan kan ons aangaan na die volgende ene toe, enzovoorts. Dit werk lekker as jy een baie klein groepie het wat vir jou terugvoering gee.
Maar die oomblik wat jy met 'n groter groep terugvoer werk, werk die individual nie baie lekker nie, dan wil ons eintlik maar die summary responses kyk dan. Dit werk vir ons baie keer dan die beste. Net een of twee ander settings wat belangrik is om in ag te neem, hierdie accepting responses. So met ander woorde, ek kan hom afsit as ek nou klaar is en ek het nog voel ons gaan hom nou toemaak. Hier sit ek hom aan, hier sit ek hom af. Daar is 'n manier om dit outomaties te doen, maar dit gaan by die add-ons waar dit 'n bietjie meer gevorderd raak. So jy is welkom te gaan bietjie krap na Form Limiter, dis die add-on wat hulle gebruik vir dit, wat die beste werk in my opinie. So, maar vir wat ons gaan doen, gaan ons net kyk na die manual om die ding aan en af te sit. So as ek hom afsit, laat my ook toe en nou kan ek vir 'n boodskap stuur en sê jammer, hierdie vorm is nou toe. Hoe ook al ek dit wil skryf, kan ek nou vir hulle hierso terugvoer en gee rondom dit. Wat ook baie handig is om te hê, as ons na die individual responses kyk, hier laat hy vir my toe om sekere responses te delete een vir een. So hier kan ek gaan en ek kan hierdie response gaan delete. Ek kan dit ook gaan print as ek nou byvoorbeeld dit verkieslik wil ons wegbly van onnodig papier gebruik, so moet liewers nie dit doen nie. Maar hier kan ek my response delete. Nou ek weet hierdie is 'n dummy response, so ek weet ek gaan hom op die ouende gaan ek hom delete voordat ek my vorm amptelik uitstuur. Maar ek gaan ook meer dummy responses doen. Dan gaan ons weer hierso na die boonste kant, ons more options of ons right click althans. As ek op daai opsies klik, sal jy sien hierso 'n paar addisionele opsies wat jy het. So select response destination, ons gaan nie nou in te veel detail in dit gaan nie. As daar tyd is aan die einde sal ek weer verduidelik hoe daai werk. Die belangrike ding is ons kan e-mail notifications opstel. Met ander woorde, sodra iemand my vorm ingevul het, kry ek 'n e-mail dat iemand my vorm ingevul het. Dis baie handig vir 'n vorm wat lê in die agtergrond en stadig maar seker responses kry, maar as jy 'n ding gaan stuur vir 100 mense en almal moet terugvoer en vir doen, moet nooit daai aanstuur. Dit is 'n nagmerrie. Jy kan jou responses almal print uitdruk as jy wil, maar 'n belangrike ding wat ons hierso wil kan doen, delete all responses. Moenie worry oor die CSV opsie nie, want dit raak weer eens 'n bietjie meer ingewikkeld. So jy kan sê delete all responses. Ek gaan nie dit nou doen nie, want ek wil vir julle die laaste opsie van die responses ook wys. 'n Baie belangrike manier om met data te werk, veral wanneer ons kyk na ons surveys, en dit is hoe ek hierdie data in 'n Google Sheet kan sit. So met ander woorde, daarso gaan ek na die create spreadsheet. En wat hy nou gaan doen is hy skep vir my 'n nuwe spreadsheet. Jy het ook die opsie om hom te laat in 'n spreadsheet gaan wat reeds bestaan. Wat hy dan doen is hy skep vir jou 'n nuwe tab op daai spreadsheet. Dit is veral 'n baie handige ding om te kan doen wanneer jy jou Google Quizzes opstel. Ons gaan aan die einde na dit kyk. So create a new spreadsheet. Ons gaan ons create. En wat nou gaan gebeur is hy skep vir my nou 'n nuwe Google Sheet en daar lê my inligting in die vorm van 'n Google Sheet. So nou kan ek formules op hierdie ding hardloop, ek kan filters op doen, ek kan allerlei ander goeters wat jy binne in Google Sheets kan doen met hom doen. Hoe meer jy weet van wat om te doen met Google Sheets, hoe meer kan jy doen met die responses wat hierso inkom. Net 'n vinnige ding wat ek ook kan sê, kortliks wat nogals lekker werk, binne in hierdie kan jy gaan en jy kan 'n nuwe kolom insit byvoorbeeld. En die nuwe responses, die fun responses gaan nog steeds in daai kolom ingaan. Hierdie kolom gaan dan 'n blanke kolom wees wat jy ietsie ekstra kan doen. So kom ons sê argumente onthalwe en net gou-gou vir julle hierdie wys, ek weet ons nou bietjie van topic af, maar as ons hierdie twee wou kombineer, dan kan ek gaan en ek kan die opsie gebruik waar ek dit basies so doen en dan kombineer hy vir my daai twee. Daar het ek nou een sel wat Jaco van die keer saamgegooi het. Ek kan die filters gebruik en hier kan ek gaan, ek wil net kyk na almal wat in graad 1 is. Los al die blanks uit, daar's net graad 1. So ek weet ek gaan nou vinnig deur die sheets ding want ons kyk nie vandag na sheets nie, maar net om vir julle te wys, hoe meer jy weet van sheets, hoe meer kan jy begin doen met hierdie. En dan raak dit regtig baie. Dis kom ons al ons inligting intrek deur Google Forms want dan kan ons al ons data verwerking doen na die tyd rondom dit. So dit is vir my persoonlik wanneer ek surveys opstel, dit is waartoe ek wil hê dit goed moet gaan. Ek is nie so gepla met die ander manier van hoe Google Forms dit vir my wys nie.
hier is waar ek gewoonlik my inligting soek en waar ek met dit wil werk, sodat ek hom in hierdie kan kry. Net gegaan, een laaste ding wat ek net wil uitwys, hoe Google Sheets werk, is wat gaan gebeur as jy een nieuwe entry maak. Hy gaan dit nie skryf in hierdie, en dit is een technische dingetjie hierdie, maar dit is belangrijk om te besef. Hy gaan dit nie skryf in hierdie rij nie. Wat hy technisch gaan doen is, hy gaan een nieuwe rij maak, tussen rij 2 en 3, en dit is waar hy die inligting gaan inskryf. Met ander woorde, as jy formules opstel, so kom ons sê, ons het nou hierdie formule opgestel, ons trek hom af, ons wil hom al die pad tot daar hê. Wat nou gaan gebeur is, hier gaan een nieuwe rijkie ingeskryf word, en die formule gaan nie op die rijkie van toepassing wees nie. So daar is ander maniere hoe ons dit kan doen, maar dan raak ons nou 'n bietjie heeltemal van die pad af, wat ons 'n bietjie meer ingewikkeld raak. So, maar weer eens net om vir julle te verduidelik wat mens kan doen. Jy kan selfs hierdie opskrif hierbo verander, sy naam verander as jy sou wou, en dan gaan nog steeds in die regte kolom vir jou inligting gaan invoer. En as jy enigszins 'n vraag bysit aan die einde, of bysit enige plek eintlik, gaan hy net vir jou 'n nuwe kolom skep aan die einde van hierdie ding, as dit sin maak. Om net gou daai vir julle te wys, kom ons gaan terug na die vraag toe, en ons gaan net gou hierso nog een vraag, ons besef, maar ons kort die voorletters ook. Ok, dit is een short question, daar so sy nou in. As ek nou terug gaan na my responses toe, dan gegewe genoeg tyd, gaan die ding update, en dan sal hy daar so een nieuwe vraag insit, wat homself noem voorletters. So hy vat nou 'n bietjie langer, as wat ek gedink het. As ons om refresh, kom ons refresh om so lang in die achtergrond, maar dan gaan hy automatisch daai vir jou bysit. Moontlik gaan hy eers bysit as ons eerste response weer by in die ding insit. OK. So dit is basis hoe ons gaan kyk na die data. Nou die laaste ding wat ons nou moet kyk, en moontlik die belangrikste ding in die plek waar die meeste mense foute maak met die Google Form, is as ons klaar is met die ding opgestel, alles is gedoen, hoe stuur ons die ding nou na mense toe? Voordat jy op die groot send knopje druk, want dit is natuurlijk die redelike obvious manier van hoe ons die ding send, is om op die send knopje te druk, baie belangrik om eers in jou settings te gaan kyk wat aangaan. So hierdie gear icon wat jy daar sien, is jou settings. As ons op settings klik, dan vat hy vir my na 'n paar belangrike goeders hierso. As jy by een school is, as jy bevoorreg is met in 'n G Suite te werk, dan sal jy heel moontlik al voor in hierdie oor gekom het, jy stuur die ding uit en mens kan dit invul nie. Nou, wat ons moet doen hierso is, hierdie requires sign in, haal ons hierdie optie af. Nou, julle gaan dit nie sien as jy met 'n Gmail account het skep nie, sal jy nie opties soos hierdie sien nie, maar nog steeds belangrik om net te gaan loer na dit. So wat hierdie beteken is, net mense in die Western Cape Education Department kan, of clustered organizations, kan hierdie vorm voltooi. Wat het, as jy binnen in 'n G Suite environment werk, is dit 'n baie, baie handige manier om seker te maak, ander mense kan nie in jou vorms krap en ekstra goed bysit nie. So dit is 'n bitterlike handige ding om te gebruik by tye, maar gewoonlik wil ons dit ding oop kan maak as ons dit buiten toe wil stuur. So ons gaan dit afhaal. Dan die boonste opsie wat hy sê, collect email addresses, as hy gaan collect email address aansit, dan gaan hy automatisch 'n vraag bysit. So kom ons sê collect email address, hy gaan hom net nou hier save, en heel bo gaan hy die vraag bysit, email address, wat automatisch data validation opgesit het, dat hulle email address moet insit. As ons hom sou gesê het restrict users to Western Cape, dan gaan hy nie vra vir die e-mailadres nie, hy gaan automatisch die e-mailadres van die persoon kry, wat het invul. So, jy gaan nie dit hoef in te tik nie, hy gaan kyk na wat se Google account jy mee ingelog is. As ons die limit to one response optie gebruik, gaan hy wel nog steeds vir jou vir jou e-mailadres vra. So, dit is net as jy binnen 'n closed organization werk, wat hy automatisch die e-mailadres gaan record. Andersens gaan hy nie noodwendig dit so record nie. Net om vir jou te wys, so nou preview ons, wat nou gebeur is, hy geef my die vraag e-mailadres, wat ek eerst moet invul.
Okay. Net om gaan weer deur die rest van die settings te gaan, ons gaan terug naar de settings toe. So baie keer wat ons wil doen, hierdie is een redelijke algemene manier wat mensen ding opstel. As jy wil, hulle net een keer vir jou iets kan hulle net een keer die terugvoering kan gee, dan gaan jy die limit response aansit en dan is het baie keer handig om collect email addresses aan te sit. Hier kan jy edit after submission aansit as jy wil, soos jy wil, hulle kan teruggaan en gaan verander wat hulle gesubmit het. Ek gaan nou eerlijk wees, ek het nog baie min dit al in my level gebruik hierdie. En dan hierso kan jy ook die see summary charts en text responses. Ek is geneig om ook hierdie eerder af te sit, want wat dit beteken is, mense kan teruggaan en hulle kan kyk wat ander mense gesê het. Wat baie keer in termen van jou Protection of Personal Information Act en daai goeders, is dit een groot risiko om dit aan te sit. Mense kan teruggaan en hulle kan ID-nommers en e-posadresse enzovoorts kry wat ons nie gewoonlik wil hê nie. So dit is baie veiliger om daar net af te sit. Ons volgende tab hierbo, presentation. Presentation het jy een paar goed wat jy kan invul. Show progress bar is net handig as jy sections gebruik. Nou, ons het nie sections gebruik nie. Ons gaan hopelijk as ons nog tyd het by die sections, ons by dit uitkom aan die einde van die training. Shuffle question order. Wanneer jy survey gewoonlik doen, het jy gewoonlik een redelijke spesifieke volgorde wat jy die vraag wil invra. So jy kan dit doen, maar jy gaan dit gewoonlik nie doen nie. Hierdie een is nie vir my een optie wat ek kan kies nie, show link to submit another response, omdat ek nou die optie gesê het, only one response per person. So as ek hom afval, limit to one response, dan sal hy sien, die default is hy is on. Met ander woord, hy tik die response in, en dan sal automatisch die link fill in another response. So dit hang af wat type data jy wil versamel, of jy daar gaan gebruik of nie. En dan die confirmation message is een handige ding, want hier kan jy vir hulle enig iets intik wat jy wil, baie dank dat jy vorm ingevul het, ons sien uit om jou beter te herken, of ons sien uit om jou, na jy wat by ons gaan kom kuier, enzovoorts. Maar wat ook handig is, soos jy kan een link insit hier. Jy kan die paragrawe insit nie, jy kan baie, baie min goed doen hier so, maar as ek bijvoorbeeld vir hulle hierdie link sou insit, wat gaan gebeur is, Google gaan automatisch optel dat dit een link is, en hy sal hom een hyperlink maak. So, hulle sal nadat hulle die vorm ingevul het, sal hulle die link kry wat hulle op kan klik, en dan verder kan gaan. So, baie keer is dit lekker om te sê, om jou skoolse website daar te sit, as jy bijvoorbeeld iets weer amptelik vir skool uitstuur. Klik op hierdie skakel om meer van die skool uit te vind, en dan vat het vir hulle na die skoolse website adres toe. Right, so daar is ons basisse settings wat ons daar wil stel. Ons het hom nou klaargestel. Nou die laaste ding wat ons kan doen is om die ding uit te stuur, om send te druk. As ek sê send, daar is drie maniere om hom te stuur, maar om eerlijk te wees, daar is een manier wat meeste mense gebruik. En dit is die link. Wat jy kan doen is, jy kan dit in die e-mail vir hulle stuur, so met ander woord, as jy een lijst van e-pos adres het, kan jy copy en paste. Wat nice is van hierdie optie is, jy kan die include form in e-mail gebruik. Ek denk, dit is nou afgesit, omdat ek te veel images en sikker goed gebruik het. So as jy kort eenvoudige vormpie het, dan kan jy baie keer dit in die e-mail self embed. So dan hoef jy mense nie te klik in een Google form op te maak nie, hulle maak die e-mail op, daar leid die ding, en hulle vul dit net in. So dit is nogals een lekker trick om dit te kan gebruik. So, as mens dit so wil doen, en hier kan jy vir hulle nou een hele boodskap tik, met paragrawe enzovoort. Baie keer, ek is geneig om te verkies om het nie so te doen nie, as jylle al e-post van my gekry het, soos ek seker is jylle het, dan sal jylle weet, ek verkies om het in te sit as een link. Nou, as jy op die link klik, daar is twee maniere dat jy vir die link gee, een baie lang ene, of een manier wat meeste mense doen, is jy klik net op shorten URL, en hy gee vir jou een link daar, wat redelijk is. Dit kan jy vat, en jy kan hom nog verder verkort, om in een bit.ly te verander, soos bijvoorbeeld die register wat jylle invul, die in-session register vir hierdie sessie, is ook net een Google form wat ek in een bit.ly gaan verander het. Om hom korter te maak, en om hom iets te maak wat ek kan onthou, wat ek nie elke keer hoef te gaan soek, wat is die link nou weer nie. Jy kan een QR code van hierdie maak, enzovoort. As jy nie weet om enig van hierdie goed is te doen nie, vir een advertentie breek,
gaan kyk gerus op die Cape Winelands Education District se e-learning page. Ons het video's en supports op die daai page, hoe om bitties te maak, hoe om QR codes te maak, wanneer om het te maak, hoe om het te gebruik en so voort. Baie keer wat die heel lekkerste werk van hierdie is, as ek dit het, dan kopie ek hom net, en dan het ek, daai adres, en as ek die e-mail tik, dan sit ek hom net as 'n link in die e-mail vir iemand. Daai adres as jy WhatsApp web gebruik en jy hom paste op in WhatsApp, as jy Google Classroom gebruik en jy hom daar paste, as jy Teams gebruik en jy hom daar paste, en so voort. So dan het jy die link vir die vorm. En dit is eenvoudig hoe ons survey maak en hoe ons vorms maak. Right, so daar is nou regtig 'n mondvol goeders om te sê, deur te gaan, is daar enige vrae op hierdie stadium? Ek sien die chat is doodstil, even het lyk my die mense is baie rustig daarso. Nee, Jaco, jy verduidelik baie goed, dit is stil nie so, ja. Julle moet asseblief my sê as ek te vinnig gaan, want dit is gewoonlik my grootste fout wat ek maak, is om 'n bietjie vinnig te gaan. Ek dink ons gaan net gou vinnig, want ons volgende stap, nou het ons deur die hele proses gegaan van hoe om 'n Google Form te skep, die survey deel. So ons volgende ding wat ons wil kyk na is hoe om 'n Google quiz te maak. Voordat ons dit doen, gaan ek net gou vinnig vir julle net so 2 minute body break gee, dat jy as jy net gou vir jou glas water wil gaan kry, of as jy nou net gou vinnig iets moet doen, is hierdie nou daai 2 minute om nou daai vinnige ding te gaan doen. So ek is nou weer by julle oor so 2 minute. En asseblief vra, ek verkies dit as mense my kan vasvra, en ek hou daarvan as ek nie antwoorde het nie, want dit geef my 'n verskoning om antwoorde te gaan soek vir julle. So asseblief vra die moeilike vrae as jy al met Google Forms gewerk het en jy wil iets kan doen, jy wil weet hoe om dit te doen en jy kan dit nog nooit voorheen gedoen het nie, vra asseblief daai vrae. Right, net gou vinnig. Kom ons kyk net of almal nog hier is. Ek gaan gou vinnig vir julle vra om 'n Mexican wave te doen. So in Teams, raise net gou jou hand as jy nog hier so met ons is. Ek sien ons is so 30 mense. So asseblief klik dit gou die raise hand.
Hou hem sommer op, anders weet ek nie of jy... Kijk, ek sien dat hem, daar is nog redelijk lewe aan hy kan. Oké, okay, kom eens neem, ek gaan nou aanneem die mense wat nie hulle hands gereis het nie, is omdat hulle nog die raise hand knoppie soek, so jy kan my hande weer wat sak, behalwe as jy vraag het, dan kan jy my hand hou daarso. Oké, okay. So nou die volgende stap wat ons wil kyk na is hoe om een Google quiz te skep. So ek gaan nou weer van scratch af begin, om hierdie Google quiz te skep. Net gou gou voordat ek aan gaan, ek sien ons nog een hand op. Wilwin Riffel, het jy een vraag wat jy wil vraag? Anders kan jy my hand net weer neersit. Ek sien Evan, oké, okay, Evan sal jy dit gou gou hanteer. Great. So hoe ons een Google Form skep, jy gaan op dieselfde, precies dieselfde manier, ag Google Quiz, precies dieselfde manier as Google Form. Ek gaan nou net die leie route volg en ek gaan nou net direct na die Google Form te gaan. So ons sou dit op dieselfde manier geskep het. Ons gaan naar Google Apps en ons gaan naar Forms toe. En as ons by hierdie punt kom, nou gaan ons sê, jy kan 'n blank quiz kies, dan sê automatisch al klaar quiz, maar ek wil nou juist net die blank quiz kies, om vir julle te wys hoe ons dit gaan maak. So kom ons vat blank, en dan lyk hy precies soos wat my vorige ene gelyk het. Nou van hierdie punt af, wat ek kan doen, is ek gaan na die settings toe, en ek gaan na die quiz tab toe, onthou ons het al hierdie goed gehad, ek wil sommer daai afsit, want voordat ek nou vergeet om dit te doen, ons klik op quizzes en ons gebruik baie eenvoudig hierdie boonste opsie wat sê make this a quiz. Right. So as ons hom aan sit, skielik is daar 'n klomp ekstra opsies wat nou bykom. Die eerste ding wat ek wil praat oor die lock mode in Chromebooks, dit is fantastisch as jy skool Chromebooks het, maar indien jy het, het jy al heel waarskynlik self deur opleiding gegaan, so ons gaan nie daaroor praat nie, dis ongelukkig nie baie algemeen by ons nie. Hierdie release grade, wat ons nou gaan doen, is ons gaan eerst net kyk na die immediately after each submission. Dit is ons makkelijkste manier van hierdie goed opstel, die self-making auto-grading quiz, wat baie mense baie van hou. Daar is definitief een paar beperkings om het so te doen, maar ek sal later gaan ons daarover praat. Wanneer ons specifiek, wanneer ons kyk na hierdie optie, later after manual review, nie een optie wat baie gebruik word nie, maar indien het reg gebruik word, ongelooflik handig. Dan hierdie ander opties, missed questions, correct answers, point values. My siening baie keer met die quiz is, dis juist hoe kom ons dit doen. Ons wil hee, hulle moet dit doen, om onmiddellike terugvoer te kry. Want dit is een van die grootste tekortkominge in ons onderwijs oor die algemeen is, dit vat te lang vir leerders om terugvoer te kry met assesserings. Want onderwijsers is maar net mense, ons kan nie die goed vinniger merk as wat ons dit doen nie. So dit is een van die lekker goed van hierdie quiz goeders. Jy geef hulle vraag en hulle kan onmiddellik sien of hulle reg is of verkeerd is. Hulle hoef nie te wacht vir iemand om vir hulle in te lig of hulle reg of verkeerd is nie, hulle kry onmiddellike terugvoer. So hierdie is vir my baie keer absoluut kritisch om dit aan te sit. Die missed questions, correct answers, point values, om die optie vir hulle wel so te stel soos hy is. Daar is geen rede, as jy sterk voel dat jy dit nie wil doen nie, dan kan jy dit afsit. Baie keer, vir alles jy dit wil gebruik vir formele assessering, baie geval is dit baie keer beter om hierdie goed nie aan te sit nie. Maar vir jou informele assessering, en dis die manier hoe baie mense dit mag gebruik, is dit gewoonlik 'n goeie idee om dit wel aan te sit. So kom ons los om so, nou het ons amptelik 'n quiz om verander in 'n quiz. Nou wil ek vir julle gou 'n nuwe setting wys wat in Google Forms verskyn het, ek weet nie wanneer nie, maar ongelooflik handig om te gebruik vir al wat het kom by hierdie quizzes opstel.
En ons het ook eens gekyk na hierdie knoppie aan die heel kant. So langs send is daar die drie knoppies wat ons weer eens ons more options is. As ek klik op dit, hier kom van die meer ingewikkelde goed ook by. Maar belangrik is hierdie heel ondersteune preferences. Hier kan hele paar goed is. Ek gaan nie in enige detail ingaan oor hierdie goed nie. Want meeste die script editor add-ons die goed raak 'n bietjie ingewikkeld. So kom ons kyk net na preferences. Die rede hoekom ek wil kyk na preferences is preferences gee vir my hier stel ek 'n global setting basis. So enige Google vorm wat ek skep, gaan hierdie settings hê. En baie belangrik is hierdie twee wat ons hierso het. Want die normale setting van Google Forms lyk so dat dit afgestel is. Maar as jy keuses gaan opstel en jy kan dit natuurlik oop doen, as jy 'n keuse gaan opstel, gaan jy jou preferences en sit hierdie aan as jy 'n server wil opstel, dalk nie. Baie keer wil ons meeste van ons vrae required maak, so tik daai in. Dit beteken enige nuwe vraag wat ek skep is outomaties required. As jy Google Forms die eerste keer oopmaak en met dit werk, dan gaan dit nie aanwees nie. Dan gaan jy elke keer vir elke vraag hom required moet maak. Wat nogals lank vat. Dan die ander ding wat vir my verskriklik handig is, is hierdie default quiz point value. Want weer eens, as jy nog nooit hierdie gedoen het nie, dan gaan daai jou normale setting wees. Wat beteken jy gaan vir 'n quiz is vra maar of hulle reg of verkeerd is, hulle kry in elk geval 0 vir dit. So dis baie lekker om hierdie te vat te sê default quiz point value en ons maak hom net 1. Dit beteken elke vraag wat ek gaan vra by default is 1 punt is 1 punt werd. So elke vraag wat ek opstel tel net 1. Dit kan jy natuurlik verander per vraag soos jy aangaan. So hierso sê hom save, daar het ek nou my eerste ding of daar het ek my basiese setting opgestel. Nou die voorbeeld wat ek gaan gebruik is ongelukkig 'n bietjie meer aan die Engelse kant, want dis maar waar my vakkennis hoofsaaklik lê by Engels. So ons gaan 'n Romeo en Juliet, maar ons gaan dit in Afrikaans opstel. Romeo en Juliet quiz opstel. Kom ons maak hom net, ons laat hom gou-gou 'n bietjie beter lyk. So ons gaan weer eens ons customize theme. Ons kies sommer 'n default image wat ons het. Ons het 'n kids ding. Wag. Fortin. Daarso. Ons kies sommer daai nou. So jy sal sien daar's 'n hele paar goed wat outomaties daar is. Die lekker goed vir die images wat jy kan kies daar is hulle is klaar die regte grootte. Want die images wat jy gaan oplaai is gewoonlik dis 'n baie snaakse grootte hierdie hoogste banner en jy kan hom nie verander nie. Dit is hoe groot dit is. OK, daar's ons eenvoudige eerste ding wat ons wil vra. Nou wil ons eerste vraag wat ons wil gaan vra, baie eenvoudige vraag en nou gaan ek net 'n bietjie copy and paste van 'n Google Doc af. Net om weer eens vir julle te wys dit is redelik maklik. Ek het 'n Google Doc hier so oop aan die kant. Wat ek nou net vra van af gaan copy and paste, net om hierdie proses bietjie vinniger te doen, nie hoef te hoor hoe ek tik nie. So my eerste vraag, wie het Romeo en Juliet geskryf? Ons wil hom 'n multiple choice vraag maak en ons gaan net gou-gou sy opsies hier insit. Daarso is verskillende opsies vir hom. OK, daar is my 4 opsies. Nou op hierdie stadium dis 'n required vraag, hy tel 1 punt, maar Google weet nie wat die antwoord is nie. Ons gaan vir Google elke keer moet sê, maak dit raai hoe so. Ons gaan vir Google moet sê wat die antwoord is. So nadat jy 'n vraag klaar opgestel het, daar's verskillende maniere om dit te doen. Sommige mense hou daarvan om eers al die vrae op te stel en dan na die tyd die antwoorde in te sit. Ander mense hou daarvan om dit te doen vraag en dan die antwoord. Vraag en dan die antwoord. Vraag en dan die antwoord. Ek kan nie vir julle sê wat die vinnigste en die mees effektief is nie. Maar jy gaan myself moet vind wat vir die beste werk. So as ons klaar my vraag geskep het, onthou jy weet presies dieselfde as wat ons gedoen het met die Google Form. My add my question en so voort wat nou bygekom het, jy sal sien hierso's nou 'n ding wat homself noem answer key. So as ek op answer key klik, dan verskyn daar ander opsies. Die eerste een wat verskyn is natuurlik die punte. So ek kan sê hierdie tel net 1 punt of ek kan sê hierdie tel 10 punte, hoe ook al ek dit wil stel. En dan moet ek vir Google sê wat die regte antwoord is. So William Shakespeare is die een wat dit geskryf het. So ons kies William Shakespeare, tel 1 punt. Die ander opsie, en ek gaan nou nie dit vir al die goeders doen nie, want dit vat nogals baie lank as mense dit vir al jou vrae doen, maar jy kan dit doen natuurlik, is hierdie answer feedback.
So wat ons feedback vir jou doen, as ons op hierdie optie klik is, hy geef jou die optie om verskillende terugvoer vir dit te gee, gebaseer op 'n regte vraag en 'n verkeerde vraag. Nou Google se default ding, wat hy gaan doen is as jy dit verkeerd het, gaan hy vir jou sê is incorrect, en as dit reg is, gaan hy vir jou sê is correct. As jy iets meer wil doen as dit, dan kan jy die so feedback, so jy kan incorrect answers, kan jy sê nee man. Of kom sê ag, nee man. Right, so ons kan dit doen, maar wat ook baie lekker is, is hierdie opties wat ons hierso het, om links en YouTube video's in te sit. So jy kan 'n link byvoorbeeld insit wat vir hulle vat na 'n website wat vir hulle meer vertel oor William Shakespeare as hulle dit verkeerd kry byvoorbeeld. So as ons daai link insit, hier moet jy die link voor die tyd gaan kry. So ek gaan nou net ek is seker daar is so 'n website en ons gaan sê Shakespeare homepage. Right, so ek kan dit byvoorbeeld vir hulle bysit, maar wat ek ook kan doen as ek nou wil gaan is ek kan sê correct answers, sell a story. Ag skus, net ek het dit bygesit. Ag. Right, skus, mens moet op add klik anders dan gaan hy hom nie save nie. So add kom en jy kan sien jy kan eintlik hele verskeidenheid goeie. So ons kan daar so insit. Ons kan 'n video insit. Net nog gou vir julle vinnig te wys. So kom ons sê hier wil ons 'n video insit en dis baie lekker om dit so te doen. So nou gaan search outomaties op YouTube en ons klik daarso, ons wil daai video insit en daar het ek my video. So ek het 'n link na die Shakespeare homepage en ek het 'n video oor William Shakespeare. Maar hulle gaan dit net kry as hulle dit verkeerd gekry die antwoord. Correct answers kan ons sê baie trots op jou. En ons kan 'n video en sulke goeders bysit sou ons bou. Save. Nou, julle sal sien as ek elke keer dit gaan doen vir elke vraag, dan kan dit nogals baie lank vat om hierdie ding klaar te maak. Wat ek net gou vir julle wil wys voordat ons aangaan, hoe dit lyk as ek hierdie feedback het. So kom ons klik op preview. Dan maak hy vir my die vorm oop. Ek het net een vraag. Ons sê William Wallace, submit. En nou moet ek eers gaan na view score. So nou is ek klaar, nou kan ek gaan kyk na wat ek gedoen, view score. En nou gaan hy vir my sê omdat ek dit verkeerd gekry het. Skus, wys hy vir my hier is die video. Ek kan op dit klik en dan gaan hy vir my die video begin speel. Ek dink ek gaan dit sommer ja, hy speel dit sommer binne in die vorm, so hy hoef nie na YouTube te gaan nie. En hier kan hulle ook klik op die adres en hy sal dan in 'n nuwe tab oopmaak. Soos ek sê, ek neem aan daar's 'n adres met die naam shakespeare.com, ja, al soos hy. Okay, dis hoe hy gaan lyk as ek my vorm klaar gemaak het. Okay, kom ons gaan terug na ons Jesus is weer terug by ons vorm. So, net om gou vir julle hierso dan verder te wys. Daar's ons eerste vraag. Ek gaan net hierdie feedback wegvat want dit raak bietjie groot in die pad soms as jy dit sien. So of wag, ekskuus. Dit hoef nie so groot te wees nie. As ons op done klik, wat dan beteken is ons is nou klaar met hierdie ene se feedback goeters basies. Sy punte die regte antwoord is gegee, die punte is geallokeer, ons het sy feedback ingesit, dan ons is happy. Hy's klaar. So met ander woorde, daar sou wys hy aansoekie 1 point en hy wys vir dis die regte antwoord. OK. So daar het ons eerste vraag. Nou ons tweede vraag wat ons wil skep, so ons klik weer hierop add question. En dan kies ons hierso watter familie is Romeo deel van? Ons klik hier by die question. Wys hom daarso. So hierby watter familie is Romeo deel van? Die probleem met hierdie ek kan dit 'n multiple choice question maak, maar kom ons sê ons wil hê hulle moet dit self intik. So ons gaan nou gaan na short answer. En nou gaan julle een van die kopsere sien van die short answer opsies. Die grootste probleem met short answer is die verskeidenheid antwoorde wat hulle kan gee. So kom ons sê watter familie is Romeo deel van? Ons klik op answer key. Nou moet ek 'n antwoord
vir hom gee, vir Google gee. So die korrekte antwoord is Montague, dis die regte antwoord, maar die probleem is, as hulle dit met 'n klein letter tik, gaan dit dit nie sien as reg nie. As hulle dit verkeerd spel, gaan hulle dit nie sien as reg nie. Met ander woorde, as ek enige sulke tipe vraag vra, wat ek net die, wat ek het so gaan vra, die short answer, dan moet hulle verskillende, moet jy verskillende opties gee, want as hulle enig iets anders as hierdie drie antwoorde tik, dan gaan Google het sien as verkeerd. Dit is hoekom het baie keer die heel makkelijkste is, om multiple choice questions te gebruik. So daar sit ons nou die optie, ons, daar is iets wat reg gaan wees, en die ander goed gaan verkeerd wees. So, ek hoef nie eintlik hierdie boksie te tik nie, want of ek het nou tik of nie tik nie, Google gaan dit sien as verkeerd. So kom ons sê, dan, daar is ons happy, daar is my correct answers, dis net die wat ek gaan aanvaar as correct. Alles anders gaan gesien word as verkeerde antwoorde. Die volgende vraag wat ek wil kyk na, ons checkboxes, nou, hier is een, nog een van die baie, baie algemene foute wat mense maak met checkboxes en radial boxes, die verskil tussen die twee. Onthou as ek een radial box het, met ander woorde die multiple choice een is, dan kan jy slegs een van hulle kies. Een checkbox beteken jy kan meer as een van die opties kies, as correct. So kom ons, die vraag wat ons nou hier wil vra, is, wat van die volgende karakters is Capulets. So ons kies nou ons opties, hier sit ek my opties vir hulle neer, daar gee ek vir vier karakters. Nou, as jy Romeo en Juliet ken, dan sal jy weet, twee van hierdie karakters is Capulets, en twee van hulle is nie Capulets nie. So wat jy nou hier gaan doen, is weer eens, ons gaan ons answer key oopmaak, en ons kies, Juliet is 'n Capulet, en Tybalt is 'n Capulet. Omdat het twee is, kan ons nou besluit, wacht, ons gaan hierdie twee laat tel. Maar wat belangrijk is om te weet, is as hulle slegs een van die twee opties kies, dan gaan hulle nie 1 uit 2 kry nie, dan gaan hulle 0 uit 2 kry. So, vir volgens Google Forms, dis of 100% correct, of verkeerd. Dis hoe dit werk as hierdie goeders beantwoord. So, hy wil hy met al die tickboxes wat gekies moet word recht kry, of jy kry het verkeerd. Right, so daar het ons die vraag opgestel. So nou begin ons quiz een bykie soos een quiz lyk. Ons het al drie vraag in ons quiz. Die volgende wat ek wil kyk na, is een bykie meer van een gevorderde ene. Net om gauw vinnig vir dit te wys, en dis iets wat ons net nie van gepraat het nie, kom ons sê, ek wil hierdie, wat er familie is Romeo deel van, ons hou van hierdie vraag, ons gaan hom copy, want ons wil iets soortgelyk doen aan hom, dan het jy hierdie optie wat sê duplicate. So kom ons sê duplicate, maar nou gaan ons sê, wat er familie is Juliet deel van, en die answer key moet ons nou net weer gaan verander, sy is a Capulet, of a Capulet, of a Capulet, in termen van die capitalization, ek weet dit is iets wat ek gelees het, Google het gesê, hulle gaan dit werk daarin, dit verander die dat het nie noodwendig gaan saak maak of het hoofletters of kleinletters is nie, ek is nie 100% seker of dit al een geval, of dit al so is nie, ek weet nie, as daar ook iemand is wat al met die Google Form gewerk het, onlangs wat die is, wat weet, het is nie so nie, kan jy asseblief vir my sê, of ons kan ek sommer nou toets te kyk, dit gaan ook een goeie tyd wees om daar toets te doen. Ok, so daar so, ons gaan sê, Juliet is deel van die Capulets. Right, die volgende type vraag wat ek vir julle wil wys, is een bykie meer van een ingewikkelde, maar baie, baie handige vraag om te gebruik in quizzes. Ek gaan eerlijk wees, ek het nog nooit in survey regte gebruik nie, maar in een quiz kan het baie lekker werk. So, en dit is hier die, as ek nou met multiple choice, hier die multiple choice grid of checkbox grid. Ek het nog hier die checkbox grid gebruik nie, om eerlijk te wees, maar ek kan sien hoe mense het kan gebruik. Die multiple choice grid gaan ek nou vir julle wys, as jy hom reg en slim gebruik, is dit baie, baie lekker manier om goeders te toets. So kom ons kies nou die multiple choice grid. En ek gaan vir julle, sodra ek hom opgestel het, gaan ek hom vir julle preview, dat julle idee kry van hoe hy lyk. So wat ons nou in hierdie vraag wil doen, is ons gaan vir julle sê, wie het die volgende gesê? Dis een soort van
match the columns type of ding. Nie heeltemal nie, maar soortgelyk aan dit. So, nou vra ek vir hulle wie die volgende gesê, die, wat ek nou gaan doen is, jy gaan met die rows is basis een klomp verskillende vrae en die columns geef hulle een paar antwoorden wat hulle kan gee. So hierdie copy and paste ek nou net weer uit my Google Doc uit. Ek is nie so vinnige typist dat ek hierdie goed so vinnig kan tik nie. Daar het ek 6 verskillende quotes van Romeo en Juliet. Weer eens jammer dat het nou Engelse voorbeeld is. Ek het nou nie een Afrikaanse ene gehad wat ek so vinnig aan die hande kon kry nie. So hier is 6 quotes en ek gaan vir hulle 3 opties gee. So dis hoe hierdie ene gaan werk. Hulle het 6 quotes en 3 opties. Nou, as ons op die answer key gaan kyk, gee dit vir jou redelike goeie idee van hoe dit lyk. Ietsie anders dat ek net gauw vir jou ook wil uitwys van die answer key wat hulle deesdae verander het, wat ek denk nog als een slim trick is, is die answer key, skielik tel hy 2 punt hier so, terwyl my default setting is, hy is van ons daarom 1 punt te tel. Wat hy doen is, hy gaan kyk wat jou vorige vraag se puntewaarde was, en automatisch gaan tel hy dit op en hy sit dit in die volgende vraag. So selfs al vergeet jy van hierdie stap, wat is die preferences tel, solank jy jou eerste vraag 1 punt laat tel, word die rest allemaal daai op te tel. So, as ons op die answer key kyk, nou gaan jy sien, dis basis hoe die vraag gaan lyk. As jy hier gaan kyk wat jy sien hier so. Ek het 6 quotes, en ek het daai opties. So, ek moet nou vir hulle wys, wat gaan die regte ene wees vir Google wys. So, ons gaan sê, Juliet is die regte antwoord daar, Romeo is die regte antwoord daar, Friar Lawrence is die regte antwoord daar, Romeo is daar, Friar Lawrence is daar, en Juliet is weer daar. Ok, so daar het ek my antwoorde soos het moet wees, al wat ek nou doen is, ek stel elkeen van hulle, dat het 1 punt werd is. So, jy sal typies, kom ons sê, jy gebruik hier die selle, precies hier die selle ding, wat ek hier so het, as ek die checkboxes wil gebruik, en jy kan sê, wie hier die gesprek gevoer in hierdie scene, en dan doen wat swee by the moon, dan kan jy het checkbox sê, en dan moet jy sê, dit was Romeo en Juliet het gepraat. That's what the kiss had died, dit was Romeo en Juliet wat gepraat het. Wisely and then slow, dit is Romeo en Friar Lawrence wat gepraat het. Verstaan jy, so jy kan het so ook omdraai, en dan het meer punte laat tel. Dit gaan alles daar oor om leerders te kry, om met die werk, wat ook al die curriculum inhoud is, wat jy wil hele moet hanteer, om vir hulle bykie meer in diepte te kyk na dit. Wat lekker is van hierdie, ons gaan nou sê, dan, dit is nou 6 punte vraag, maar hy hoef nie al 6 reg te kry om 6 punte te kry nie. Hy word basis individueel gemerk. So elkeen van hulle tel 1 punt op sy eie. Of as hy meer moet tel, kan hy meer tel. So as we ons ek hier gaan en ons sê, hy moet 2 tel, hy moet 2 tel en hy moet 2 tel. Dan, nou tel hy 9 punte, maar hy word afsonderlik gemerk. So dit is 'n baie lekker manier om 'n klomp vraag in te kry, en is vinnig en makkelijk vir leerders om hierdie te beantwoord. So dit is een baie effectieve manier, sal vir bang voor jou bak, as jy het so kan sê, manier om vraag op te stel, wat ek denk nogals baie lekker kan werk. Nou, die laaste type vraag wat ek wil gaan kyk na, en hierdie, om eerlijk te wees, is half, jy moet mooi dink of jy dit noodwendig gaan wil gebruik. En dit is die paragraph optie. Nou die paragraph opsie, as jy op answer key klik, gaan jy sien, daar is niks nie. Want Google kan nie paragrawe vir jou merk nie. Wat jy wel kan doen, en ons gaan later na dit kyk hoe daai werk is, as jy die optie van jy met die marks release gebruik, dan kan jy vir die vraag met die paragraph merk, jy kan sê, tel 10 punte, en jy kan na die tyd gaan en besluit, hoeveel is die paragraph werk. Jy het wel nog steeds jou opties hier, die response validation wat ons van gepraat het, wat jy vir hulle kan sê, dat is een minimum character count, hulle moet ten minste 200 karakter skryf, so nou is jy seker daarvan, hulle gaan nie net kan sê, dit was lekker nie. Kom en sê, hier is my vraag, wat het jy geleer uit die verhaal van Romeo en Juliet? Ons wil nie net, hulle moet 5 woorde skryf nie, ons wil hulle moet ordentlik een bykie skryf. Jy kan selfs besluit, weet wat, ek gaan nie hierdie laat enig iets tel nie. Dit hoef niks te tel nie, maar ek wil nog steeds hulle moet skryf,
Hulle moet een minimum van 200 karakters krijgen. Net om een beetje zelf te gaan kijken naar dit. Hoe hierdie ding gaan werk. Wat ek wil doen is, ons gaan om sommer laat 10 punte tel, en dan gaan ek vir julle wys wat gebeur met dit. Ok, so hier is my hele ding opgestel, my quiz is opgestel, kom ons gaan kyk hoe lyk dit. Ons klik op die preview, en hier is hy. Romeo en Juliet, wie het Romeo en Juliet geskryf? William Shakespeare, watter familie is Romeo deel van? Hier gaan ons sê, Monte, en ek wil gaan vir julle wys wat gebeur hier so. So kom ons sê, hy weet nie om Montague te spel nie, hy is Montague, Montague. So dit is nie reg gespel nie, ek wil kyk wat gebeur. Ek leer het, klein letter skryf ons om, want onthou is net die hoofletter daarin gesit. Hier weet ons dis Juliet en Tybalt, onthou is hulle daai twee reg kies, en hulle kies Iron Man byvoorbeeld. Dan gaan Google sê, sorry, 0 punte. Jy gaan niks skryf dit nie, want jy het dit nie 100% korrek nie. Hier gaan ons net gaan van een gaan, ons maak dit op een troontjie, en dan wat het jy geleer uit die verhaal van Romeo en Juliet? Nou, hier moet ek een redelijke lang ding tik, kom ons sê, dit was oulik, submit, gaan ek my sê, must be at least 200 characters. Nou, ek het hier nou, baie, dis 200 characters op te maak, so kom ons kap en paste om hierdie, ek denk, daar is daarom 200 characters. Ok, so hier submit ons, en daar het ek my ding ingegeen. Kom ons kyk hoe dit gegaan. View score. Right, ons het 9 uit 24. Nie baie goeie score gekry nie. Ok, so hier wil ek gaan vir julle wys wat gebeur. William Shakespeare het ek reg, multiple choice, baie trots op jou, is my feedback. Montague, naby, maar verkeerd. Nou moet jy die vraag vra, as dit een assessering was, sou jy dit reg gemerk het? Moontlik sou mense dit aanvaar het. Hierdie sê jy definitief reg gemerk het. Nee, hier kan jy nou sien, net omdat ek klein letters geskryf het, nie hoofletter nie, sien Google dit as verskillende antwoorde. So dit is verkeerd. Hier het ons nou weer Juliet en Tybalt, so daar is ek reg, hier het ek goed begin en nie so goed geëindig nie. Met my goed, en dan hier aan die einde, oor die ander ding wat ek ook vir wil uitwys, excuse, ek nou heel te mag by dit, hy gee vir my elke keer die regte antwoord. Hier so byvoorbeeld geef my die regte antwoord. Nou hier wat soms bietjie frustrerend kan wees, omdat ek so baie antwoorde moet gee, gee byvoorbeeld daar, wat nie een regte antwoord is, eintlik nie. En ons wil nie noodwendig, en ons leerders moet na die tyd daai sien, is een moontlike regte antwoord nie. Dus weer eens, hoekom ek geneig is om te sê, wees versigtig vir die goed wat hulle self moet enig iets tik. Hulle moet eintlik net opties kies, wat ons vir hulle in een sekere richting forceer, want dan weet ons, hulle gaan die ding beantwoord soos ons wil hele moet beantwoord. En by hierdie ene sal jy sien wat nog wat ook baie lekker werk, is hy sê vir my hierso, wat die regte antwoord is, moes gewees het, hierso dit my hart laat toe na verswet, Romeo het gesê, dit was nie wat ook al ek gesê het nie, en wat het jy die verhaal van Romeo en Juliet geleer? Hy sê vir my, dit is verkeerd, maar ek het niks noodwendig gekry, dit is nie regte antwoord nie, maar daar is nie een optie om het recht te kry nie. So daar is nou die antwoord wat gesê word vir my, 9 uit 24. So, wat ons nou nog moet kyk, is hoe lyk dit by die feedback van die vorm. So ons het nou twee responses, al wat ek wil doen is, ek wil net gaan vinnig hierdie doen, ek wil die eerste respons delete, en dan is nog die volledige. Ok, right, so nou het ons een respons so ver. Dit is die enigste antwoord wat ons al gekry het. Kom ons kyk wat die opsomming vir my sê. Die opsomming sê eerstens vir my die punte. Hoe lyk my punte? So my gemiddelde punt is, wel hier soos die punt, hy geef my average, die median en die range. En dan frequently missed questions. So, om vir die idee te gee wat ek baie keer gedoen het met hierdie, wat vir my baie lekker gewerk het, is om 20 multiple choice vraag te vraag, oor wat ook al onderwerp het was. Romeo en Juliet het ek hele paar opgestel wat ek gebruik het, en gedigte en groot verskynheid goeders. En dan gee dit vir jou baie goeie idee waar die leerders sikkel, en waar hulle, wat sy werk die weer moet terug gaan aantoe. Manier vir die assessment for learning, wat ons baie keer gekyk het nou. Ons is
ons is baie, baie geneig om te kyk na assessment of learning en nie assessment for learning nie. Die verskil in die twee is die concept van ons wil gaan kyk, ons wil assesseer waar daar 'n tekortkoming is. En hierdie is ongelooflike goeie manier om dit te kan doen. So hier kan ek nou gaan en ek kan sien hoe hulle gedoen het oor die algemeen. En hier kan ek gaan kyk na die waar mis hulle die hele tyd die vraag. So hierdie vraag kry hulle altyd verkeerd. En dan gee dit vir my 'n breakdown per vraag ook. So hier kan ek sien, eerste vraag, hier almal kry dit reg. Okay, dit is net een persoon, maar hy kry dit altyd reg. Hierso ongelukkig is hulle weer eens, omdat dit nie multiple choice opsie is nie, omdat dit 'n getikte ding moet wees, kan ek nie vir my hierdie handige charts in goed trek nie. Iets wat ek kan sê van hierdie charts, jy kan enige van hierdie charts kan jy copy en jy kan hom save op 'n jy kan die chart self copy en jy kan die chart gaan laai op 'n presentation en 'n dokument of wat ook al jy nodig het om te doen. As jy daai goeders nodig het as die proof of learning soms kort mense sulke goeders. So hier gee vir my 'n baie lekker breakdown van alles wat ek gedoen het. Wat nou lekker is by komend tot dit is by question kan ek gaan en ek kan per vraag gaan kyk na wat hulle gedoen het. So kom ons sê hierso, my eerste vraag, William Shakespeare, ons is happy met daai. Kom ons kyk na die volgende vraag. En julle sal sien, ek dink ons gaan net nou 'n goeie ding oopmaak dat julle self gou hierdie ding kan beantwoord. Net dat julle 'n idee kry van hoe lyk dit as daar 'n paar mense ding beantwoord. Hierdie vraag, watter familie is Romeo deel van? Nou, hier kan ek gaan kyk Montagu. Hierdie lyk nie, dit moet eintlik reg wees. Kom ons kyk hierdie moet ons eintlik een voorgee. Ek dink hy's korrek. En dan sê ek save. En dan word daai antwoord aanvaar as korrek. Want is naby genoeg vir my. En dan kan ek gaan na die volgende vraag, Capulet. En ek sê daai is my ook reg. Ons gaan hom ook aanvaar. So sien julle wat mens kan doen is nou kan ons na die tyd gaan en ons kan hierdie antwoorde kan ons gaan deurgaan wat die leerders gesê het en besluit of dit korrek is of nie korrek is nie. Daai is reg. Ons is gelukkig met daai. Ons is gelukkig met daai. En laastens is ons kyk na hierdie redene, kom ons gee vir hom so 4 uit 10. Net 'n ding wat bewus moet wees van en dis die lekkerding van 'n ding van 10 gee. As ek gaan sê 4 en ek druk op die regmerkie beteken volpunte. So ons wil nie noodwendig dit doen nie. Ons wil hom net 5 gee, kom ons sê sommer 5 en dan klik ons op save. En dan gaan hy daai vat as 5 uit 10. Right? En dan dit is al ons vrae wat ons gedoen het. So jy kan dit met questions kan jy hom een vir een deur cycle. So vraag 1, dan kyk jy almal se terugvoer op vraag 1. Vraag 2, almal se terugvoer op vraag 2. Baie keer is onderwysers geneig om so te merk. Dis net op 'n manier is dit eintlik die maklikste manier om te merk om te verseker dat jy deurgaans dieselfde merk, maar om heeltyd tussen die vraestelle te blaai, vraag 1 en dan vraag 1 en dan vraag 1 is 'n bietjie moeite. Hier maak Google dit vir jou baie maklik dat jy al die vraag 1 kan merk. Die ander ding wat ook goed is van so baie keer na dit kyk is jy gaan nie noodwendig die leerder se naam koppel aan die vraag nie. 'N Ander opsie wat jy kan doen is individual. Nou individual gaan vir my, hy vat my deur die hele stel hierso en dan kan ek dieselfde doen. Hier kan ek gaan en ek kan individueel gaan verander aan die punt wat hulle gekry het. So kom ons sê ek dink daai verdien daarom 1 en daai verdien daarom 1 en ons gaan daai in 'n 3 maak. So wat lekker is van dit is ek gaan deur die hele ding, ek gaan verander 'n klomp punte en as ek klaar is, sê ek save en dan daar gaan dit. Daar soos hy nou is hy nou geupdate. OK. So daar het ek nou hierdie ene verander. En die punte is nou voltooi. Die probleem wat hier gebeur is ons het hierdie updates made after release. In ander woorde die leerder het reeds gegaan op view score en hy het reeds daai score gesien. Ek kan dit nou aanpas want nou skielik het hierdie leerder 16 uit 24 en nie meer 9 uit 24 nie want ek het 'n paar veranderinge gemaak. Maar hulle gaan in alle waarskynlikheid nog steeds glo in daai oorspronklike een wat hulle gekry het.
Dit is hoekom dit handig is by die settings, by quizzes, hierdie later after manual review, om dit aan te sit. Save, want nou wat gebeur, is jy gaan 'n opsie kry, wat vir jou sê release grade. Nou kan jy dit nou doen, want hierdie is al klaar ingevul, voordat ek daai opsie aangesit het. So dan gaan het werk, jy kan eerst allemaal gaan voltooi en dan sê release all grades, of jy kan al een vir een voltooi soos jy die goeders gedoen het, soos jy wil besluit. Wanneer ons dit doen, raak het een bietjie meer gevorderd om eerlijk te wees. So my voorstel is, moenie begin met sulke goed nie. Hou dit eenvoudig immediately after each submission en so ver as moontlik blyf eers by hierdie tipe vraag. Multiple choice. Niks ingewikkeld nie. Hou hom straightforward sodat jy hom so kan beantwoord altyd. Nou wat ek nou wil kyk na is ons het 'n groot probleem met hierdie vorm op die oomblik. Voordat ek aangaan is daar enige vrae rondom hierdie, want dit nou het ons eintlik maar alles gecover van hoe om jou Google Quiz te skep, jou survey te skep, omdat die Google Quiz se uitstuur werk precies dieselfde as die Google Form. Jy klik send, jy kry jou link en jy stuur dit uit. Sy settings werk ook precies dieselfde, alles anders van hom werk eintlik maar dieselfde as die Form. Daar is nou nog net een ekstra ding wat ek graag vir julle wil wys, wat 'n bietjie meer ingewikkeld is, maar ek dink is eintlik 'n baie belangrike ding om te kan regkry as jy nou van plan is om hierdie goed redelik gereeld te gebruik. So is daar enige vrae rondom Google, rondom die vorm en die quiz, of kan ek gou-gou aangaan na die voorlaaste ding wat ons wil doen? Ja, goed, daar is niks in die chat nie, nee. Ja nee, ek sien ons niks in die chat, die mense is doodstil. Is julle daarom nog met my? Ek hoop dus dat dit goed verduidelik is sover, nie dat julle heeltemal by mekaar is met wat aangaan nie. Ok, so, een groot probleem wat ons nou het met hierdie vorm is, ek kan hierdie ding uitstuur, mense kan het beantwoord, maar ek het geen idee wie dit is wat het beantwoord nie. En dit is waar daar verskillende maniere om hierdie reg te kry. Die eerste manier wat mense kan gebruik, is om die collect email addresses opsie te gebruik. En dan kan ons ook, as ons collect email addresses, kan ons ook dit limit to one response. Let wel, as jy sê limit to one response, dan moet hulle 'n Google account gebruik. As jy sê collect email addresses, dan hoef hulle nie 'n Google account te gebruik nie. Limit to one response, moet jy wel 'n Google account gebruik. Nou, baie van die kinders het in elk geval Gmail accounts, wat hulle gebruik. Ek weet as onderwysers wat soms Gmail accounts vir leerders al geskep het. As jy skool 'n G Suite het, dan hopelik het jou leerders ook hulle skool accounts. Net een ding rondom dit wat ek gou wil sê, as jy skool 'n G Suite geskep het en jy het Google Classrooms wat jy gebruik, dan is hierdie stap wat ek nou gaan verduidelik nie eintlik nodig nie. As jy wel kursusse deur Google Classrooms gebruik, sal jy heel moontlik al agtergekom het, dit sukkel baie keer om die punte wat hulle in die quiz doen, outomaties deur te trek na die kind punte toe self. So soos dat jy assignment in Google Classroom, as dit wat ek nou van praat Grieks is vir, dan ignoreer dit heeltemal, maar as jy in Google Classroom 'n quiz skryf met 'n Gmail account, hy sukkel baie keer om die leerder te match met die Classroom account. Dis wat ek al so ver gevind het. So dis hoekom ek hierdie bietjie ander benadering vir julle gaan wys. Right, so kom ons sê, ons gaan ons ding so stel, ons wil hulle beperk, hulle mag net een keer beantwoord, en ons gaan sê collect e-mail addresses, save. Right, so ek gaan vir jou e-mail adres vraag. Nou die probleem is, die kinders kry nog steeds hulle e-pos adresse verkeerd, want kinders is nog nie gewoond aan 'n e-pos adres gebruik nie. Onderwysers is nog besig om gewoond te raak aan dit, so natuurlik gaan kinders ook 'n bietjie ongemaklik wees met dit. Wat ek wel baie sterk voorstel, veral met die hoërskoolleerders, is ons moet hulle begin blootstel aan dit, want dit raak ongelooflik 'n belangrike stap van tegnologie integrasie in die werkplek ensovoorts, is om te begin gewoond raak daaraan, jy het 'n user account, jy het 'n e-mail adres, jy het al die goeders wat jy moet so soort van weet hoe dit werk. Jy hoef nie al die details te ken daarvan nie, maar hoe meer jy weet, hoe beter. Maar wat vir my baie keer die heel beste werk, is om nou nog 'n vraag by te sit. Ons gaan nie so sê add question,
Ons gaan dit 'n drop-down maak en nou gaan ons net gaan na die lys van name wat ons het van die leerders. OK? So hier 'n klaslys of wat ook al jy het, gaan ons nou net die opsies vir hulle paste daarso. Nou hier gaan daar natuurlik, ongelukkig ons weet hoe kinders werk, want dit gaan gebeur en dit is onvermijdelijk dat so iets gaan gebeur, dat hulle gaan op, kom ons sê, Noble Bunting gaan die ding oopmaak en hy gaan dink, dit gaan baie snaaks wees, hy gaan nou kies dat hy Lakendra Hendrik is, byvoorbeeld, hierdie name is random name, so moet niks te veel lees in dit nie, hy gaan kies dat hy hierdie persoon is en hy gaan alles verkeerd kry, want hy dink is baie snaaks. Nou so iets gaan net so een of twee keer gebeur, dan gaan die hele novelty vir die ding voorbij wees, en mens moet net mooi vir hulle verduidelik dat, luister, julle is net besig om julle self seer te maak. Maar kinders is kinders, en hulle gaan heel moontlik sulke goed doen. Dit is hoekom ek baie keer sê, dis handig om beide te collect, die e-mailadres en die naam. Want as mens dit doen, is jy geneig om, as die twee nie lekker opmatch, dan kan jy vraag begin vraag. En dis hoekom het nice is om hierdie te doen. Ek gaan nou vir julle verduidelik, hoekom ons hierdie so wil doen. Wat die probleem is, as ons vir hulle gaan toelaat om hulle naam in te tik, kan hulle nog steeds hulle klasmaatse name in tik natuurlijk. Hulle kan nog steeds iemand anders se naam in tik, so dit gaan nog nie daai probleem oplos nie. Maar hulle gaan dit moontlik elke keer verskillend in tik. Nou, as julle reg onthou, ons wil kan sekere tipe, ons wil so ver as moontlik 'n vorm, so min as moontlik hê, dat mense goed moet tik op vorms. Oor die algemeen, daar is net 'n redelike best practice reël wat ek nou agtergekom het. Hoe minder mense hoef te tik op 'n vorm, hoe meer geneig is jy om akkurate data te kry. So hier wil ons net gaan, hierdie is nie 'n punt werd nie, want jy gaan nie 'n punt kry as jy die regte naam vir jou sê nie, en die e-mailadres gaan hy outomaties weet is nie 'n punt werd nie. OK, so nou, as ons na ons vorm kyk, my eerste vraag nou is my e-posadres, en my tweede vraag is my naam, wat ek kan kies. Nou, sommige mense hou daarvan om hierso, as hulle een vorm wil gebruik, vir meer as een klas, dan sit hulle baie keer nog 'n drop-down by wat sê klas. Ek is geneig om te verkies om eerder 'n kopie te maak van 'n vorm as wat ek, die een vorm gebruik vir al my klasse, en dis baie maklik. Hier gaan ek net na my opsies, more options, en dan sê ek net make a copy, dan maak ek vir my copy wat precies dieselfde is, al dieselfde settings, alles daarin, en dan kan ek net 'n ander naamlys hierso paste. En hier by die form description sê ek mos nou net graad 10 E1 of wat ook al, en die volgende is graad 10 E2, en ek kan 'n datum bysit en wat ook al ek verder wil doen. Dis gaan my voorstel is baie keer, dis die maklikste manier om te doen. Nou, van hier af, wat nou goed werk is, as ons by die responses gaan, en ek klik hierso weer eens, soos ons die spreadsheet mos gemaak het, nou klik ek hier op create spreadsheet, so hy gaan nou vir my 'n nuwe spreadsheet maak, ek het nooit vir my vorm 'n naam gegee, ek moet seker dit gedoen het, maar dis ok, ons gaan hom sommer net so maak, so nou create ek 'n spreadsheet, ok, daar soos my spreadsheet wat ek gemaak het. Jy sal sien, hierdie is 'n baie groot ry, as gevolg van hierdie baie lang antwoord wat hierso is. Maar as jy wil, kan jy hom kleiner maak, want al wat ons regtig in belang stel, is daai score. Nou iets wat ek vir julle wil wys, wat ek dink nogals baie handig is, wat Google Forms doen. As ek gaan na die responses toe, kom ons gaan gou weer na die eerste ou se response toe, en ons gaan heel onder hierdie wat ons 3 uit 10 gegee het, ons het ons besluit, ons is verkeerd, dit moet 10 uit 10 wees. En uit, so daar is nou 10 uit 10. Dis een van die goed wat baie lekker is. Skielik update uit die score hier so op jou sheet al klaar. Nou, as die persoon 'n naam gekies het, sy naam hier verskyn het, sy score en sy e-mailadres daar. Die rede hoekom ons dit wil doen, is van hier af, wat ons gaan kan doen, is, ek gaan nou weer terug gaan na hierdie vorm toe, nie dat hy enig iets te doen het met dit nie, maar ek wil gaan vir julle wys wat ons hier kan doen.
So responses. Ek gaan hom net gou hierso aanlink. Okay. So daar aanlink, net nog om te verduidelik wat ek daar gedoen het. Aanlink, al wat hy doen is hy sê hy moet nie meer sy responses stuur na die Google Sheet wat ek geskep het nie. Hy sê hom nou na 'n ander plek te stuur. Want wat ek nou wil doen is as ek sê hy moet hom link aan 'n spreadsheet. Nou create spreadsheet. Ek gaan nie vir hom 'n nuwe een skep nie. Ek gaan 'n existing spreadsheet kies. En as ek sê existing spreadsheet, dan maak ek al my verskillende spreadsheets oop. Ons gaan na die untitled vorm toe gaan. Ons kies hom. En die lekker ding wat nou gebeur is daar lê die form responses vir daai ene, daar lê die form responses vir daai ene. So die ding wat dit handig maak is jou verskillende Google quizzes wat jy opstel, laat jy almal na dieselfde Google Sheet toe gaan. Want wat jy nou sal kan doen, met minderig moeite is jy kan byvoorbeeld hierdie ding alfabeties sorteer en die punte alles na een sentrale plek toe copy. En as jy weet om die formules op te stel, gaan jy dieselfde ding kan doen met formules, deur om al punte met formules deur te trek na een sentrale plek toe. So dis maar net 'n handige trick wat ek al gevind het wat baie goed werk, is eerder dat jou Google quiz, jou verskillende Google quizzes altyd na 'n nuwe Google Sheet toe gaan of gaan nie na Google Sheet toe gaan nie. Laat hulle almal na een Google Sheet per klas toe gaan. Want dan is dit baie makliker om die goedes op een sentrale plek te kry. En hier kan jy nou gaan form responses gaan ons nou rename na Romeo en Juliet quiz 1. Wat ook al jou name, want jy gaan al baie hierso hê wat hierso gaan lê. En hier gaan ons dit net verander na survey of wat ook al ons wil doen. So hier het ons my verskillende Google sheets wat alles lê op een sentrale plek. Wat my makliker maak om te gaan kyk wat die my leerders gedoen het. En hier gaan jy op hierdie tab gaan jy daai hele lang lys kan gaan en dan kan jy so tussen die goeters gaan kyk wat wie wat reg gekry het. So dis net 'n redelike handige tip wat ek al gevind het baie goed werk in terme van jou die responses en hoe jy die responses hanteer. Is om eerder as om elke keer 'n nuwe een te skep, laat dit maar dieselfde ding toe gaan. Die heel laaste ding wat ek julle wil wys, voordat ons klaar maak, is hierdie heel laaste opsie wat hier onder sit wat homself noem add section. Nou die add section, wat kan gebeur is 'n Google Form kan soms nogals baie lank raak en ons wil verskillende afdelings binne in ons Google Form hê. So ons wil net byvoorbeeld ons eerste afdeling, ons gaan net hier section 1 gaan eintlik maar net die eerste stuk wees. Ons wil hierso gaan hierdie waar hy sê your name. Onthou daai blokkie wat so lyk is hoe ek my ding skuif. So ons klik daarso en ons drag hom net hier na hierdie toe want hy moet deel wees van die eerste section. So hierso het ons section 1 of 2. Daai knoppie maak dit handig want nou collapse my section. Nou sien ek nie my hele ding nie. Ek sien al 'n verkleinde ding vir my section. So hierso wys dit my al my vrae en daar was dit daai. So nou raak dit baie makliker om te begin in my vorm as 'n lang vorm is te navigate. As jy soos 'n 40-50 question vorm maak, is dit lekker om baie keer op te breek in 10 10 10 10. En in verskillende afdelings. So in Romeo en Juliet kan jy sê act 1, act 2, act 3, act 4, act 5 om hom op te breek op so 'n manier. En ek seker in julle eie vakke kan jy dieselfde tipe ding doen. So as ek 'n section geskep het, ek moet my section 'n naam gee. So ek gaan hom hierso net in questions. En daar is section 2. Nou wat nou gaan gebeur as ek sê preview? Hy gaan net vir my die twee vrae wys wat hier aan die begin kom. So hier gaan ek nou net net nog gou so te kies, daar het ek my naam gekies, daar is my e-posadres en dan ek sê next. En dan kom ek met my vrae uit. So die sections is 'n baie lekker manier om jou vorm 'n bietjie struktuur te gee. En orde te gee dat dit nie net so half hierdie verskriklike lang ding is wat jy deurskrol en deurskrol en deurskrol en deurskrol nie. Nog 'n trick wat jy kan gebruik en dit is iets wat jy meer gebruik in surveys as in quizzes,
wat te doen het met sections, is jy kan een vraag, kom ons maak gou hier so 'n multiple choice vraag, wil jy hier die vraag beantwoord? Jy geef ons twee opties, ja en nee. En nou het is hier so by ons more options, het jy ding wat sê go to section based on answer. So as ons daar aan sit, wat dit beteken is, hier sien jy is 'n extra drop-down wat die verskyn. So as ek, met ander woorde wat dit beteken is, ek kan nou kies ja of nee, as ek kan sê ja, dan gaan hy na section 2 questions toe. As ek sê nee, gaan hy na submit form toe. So dan skip ons sommer die hele ding. En natuurlik, as jy nou meer sections het, as jy nou 20, 30 sections het, dan gaan hy na al die goeders wys. So dit gee vir jou al 'n lekker manier om struktuur te bou in jou in jou surveys ook. Byvoorbeeld jy kan vir 'n vraag vra is jy 'n leerder? En as jy 'n leerder is, dan moet jy daai goed gaan voltooi. Is dit 'n ouer? Dan moet jy daai goed gaan voltooi. Is jy as hy kies dat hy in graad 8 is, moet hy na daai goed toe gaan. In graad 9 gaan hy na daai goed toe. Graad 10 gaan hy na daai goed toe. So dis 'n lekker manier om daai te hanteer. Jy kan byvoorbeeld as jy nou regtig wil, sal jy kan voor hierdie vraag sê hulle moet kies wat se klas hulle in is en gebaseer op die klas wat hulle kies, kry hulle verskillende klaslyste wat hulle dan moet kies uit die jy is in, kom ons sê jy sê ek is in 10J1, dan vat hy vir jou na 'n section wat net die vraag het van 10J1 se name. As jy 10J2 sê, dan vat hy vir jou na 'n ander section toe vir dit. So dis iets om mee rond te speel. Dit raak 'n bietjie meer ingewikkeld as mens hierdie goeders begin bysit, maar nog steeds 'n baie handige ding om te kan gebruik. So dis belangrik om te weet dat daai opsie bestaan. So kom ons gaan gou weer na preview toe om kyk wat gebeur. As ons op preview gaan, hier sê ons nou weer my a@b.com, dit sê dit kom. So soos julle kan sien, jy kan vir hulle vra en vereis dat hulle e-posadres moet gee. Dit beteken nie dat hulle 'n korrekte e-posadres gaan gee nie. Hier gee hulle nou net daai e-posadres my ongelukkig. Wat nie die regte een is nie. Hier kies ons nou, ons is Lazara Dawkins die keer. Wil jy die vraag beantwoord? Nee, ek wil nie. En dan gaan hy sê ek's klaar. Klik to submit. En hy gaan 0 kry vir die ding. So dis wat dit nogals lekker maak om te kan hierdie tipe ding insit heeltemal om jou vraag te kan jou vorm te struktureer. Ek het al gesien hoe mense ongelooflike interessante goed met dit doen. Die ek weet as 'n kind het ek altyd was ek mal oor daai boeke wat jy gelees het en dan kom jy aan die einde dan moet jy nou besluit gaan jy nou links of regs. So ek het al gesien hoe mense sulke tipe goeders doen met Google Forms wat baie interessant is. En jy kan natuurlik ook dieselfde tipe ding doen. Jy vra vir hulle vraag, as hulle die vraag verkeerd kry, dan gaan hulle outomaties na daai afdeling toe. As hulle die vraag reg kry, gaan hulle na daai afdeling toe. So jy kan sulke tipe goeders ook inbou. Die belangrike ding is om bietjie rond te speel en te krap en te kyk hoe mense hierdie ding kan doen en stadig maar seker te groei in wat jy doen met dit. Ter afsluiting, die laaste ding wat ek wil wat ek wil aanbeveel wat jy nou volgende kan doen, die eerste stap wat jy kan neem. My voorstel, jou eerste stap wat jy kan neem is om 'n eenvoudige survey op te stel wat jy na jou kollegas toe kan stuur. Wat jy net byvoorbeeld vir hulle vra naam, van adres, telefoonnommer. Dit is byvoorbeeld 'n baie vinnige en maklike manier om 'n personeellys op te stel. Want soos die mense hulle goeders intik, gaan dit outomaties as jy dit link aan 'n Google Sheet gaan lê dit daar op by Google Sheet. Dan daai Google Sheet is natuurlik 'n online ding. So as jy verstaan hoe daai goeders werk, kan jy daai ding share met mense dat dit kan dat dit visible is en jy kan dit maak dat dit editable is, so hulle kan gaan die goed gaan verander en nuwe goeders bysit soos dit moet gebruik word. So daai is jou eerste stap wat jy kan neem met die Google Form as 'n survey. In terme van gebruik as 'n quiz wat ek baie sterk aanbeveel wat verskriklik lekker werk in die quiz is om net 'n kort 5-punt quiz op te stel vir jou leerders. Baie keer is dit 'n goeie manier om 'n nuwe onderwerp in te lei,
Jy stel vir hulle quiz op, vra vir hulle net vyf eenvoudige vragies om te bepaal of hulle verstaan wat aangaan. So dit sal my voorstel wees, hoe jy net aan die gang kan kom.